Goeiemôre almal. Ek groet julle vanoggend weer in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus wat die weg en waarheid en die lewe is. Ons aanbid en dien hom en ons prys hom en ons eer hom vir die absolute voordeel om weer eens vanoggend saam tyd te kan spandeer. En lekker te gaan gesels van dit wat die Here natuurlik op my hart kom lê het. Ons gesels vandag oor 'n oor 'n baie baie hartseer onderwerp en veral in die Christendom geloof die besluite wat geneem is en nys te noore deur die, die NG Kerk en wat ook in die, in die howe afgespeel het die die uitsprake wat gelewer is en eh uh, ja die Here het hierdie week ba, baie op my hart kom lê en ek wil dit graag vandag met almal deel ek wil ook vir julle vra om om ehm um, vir julle 'n koppie koffie bymekaar te maak en 'n koppie tee, lekker saam met my te luister. Dit is moeilik, die Here het soveel goed op my hart kom lê en vir my om alles in 5 minute uh, in 'n kort voice note te sit is is onmoontlik. Ek ek die Here ken ook my hart dat dit wat op my hart lê dat ek my werk ordentlik wil doen. Uh, as ek as ek dit nie doen volgens die wil van God nie, dan kan ek dit maar net souwel los en ek vat die, die werk wat die Here vir my gegee het om die woord te spreek, vat ek baie baie, baie ernstig op en natuurlik dit wat uit my mond uitkom, moet ek natuurlik met die met die woord van God, die Bybel kan staaf en bevestig. En ek wil almal uitnooi om saam met my dier hierdie leerstelling te werk en ons kyk van daar bytkie na die NG Kerk en ja, daar's 'n groot hartleer daar vir ons Christelike geloof. Ehm um, ek wil vandag vir julle sê dat in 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 vlees is dit 'n baie baie groot in realiteit, is dit 'n groot aanslag van die bose natuurlik op ons Christelike geloof, maar dan moet ons ook besef en ons moet weet vandag dat uh, Jesus het alles in Matteus 24 en 25 het Jesus geprofeteer hoe die eintyde sal lyk like, en as Jesus se profeesie nie waar word nie dan beteken dit hy het gelieg dan beteken dit Jesus het gelieg en die Bybel is natuurlik nie die waarheid nie so alles val in plek soos die woord van God natuurlik dit vir ons uitwys en soos Jesus in die woord gespreek het en ons eer natuurlik die Here ook daarvoor dit gaan noodwendig goed en sleg die Here is in beheer van alles en dit gaan nie noodwendig vir ons wat waar die waarheid sien om vingers te wys dit gaan oor hoe ons dit hanteer As Christen kinders al teregte verteenwoordigers van God se koninkry, baie baie belangrik. Ons moet besef en weet dat in Jesus se tyd toe hy op aarde was, was sy grootste vyand die kerk geweest en ja, dit is skokken. Vandag 2019 jaar later is dit nog steeds die kerk. En um, ons moet besef en weet dat Jesus is gekruisig omdat hy die waarheid gepraat het en deur wie? Deur sy eie mense. En dis hoekom ja, mense word gehaat word vir die waarheid. Uh, die wêreld sal jou haat want jy is nie meer deel van die van die wêreld nie. En ja, as jy die waarheid praat, sal jy gehaat word daarvoor. Maar ons gaan vandag saam kyk waar lieg die probleem waar dit alles begin of ontstaan. Kom ons kyk saam vandag na die verskillende redes hoekom die Engelse kerk afvallig geraak het uh, van die egte suiwer evangelie van Jesus Christus en natuurlik gaan ek al my bevinding staaf uit die woord van God uit en ons gaan kyk waar alles verkeerd ge, gegaan het en natuurlik dit wat die Here hierdie week op my hart kom lê het. Ek wil begin met a, met 'n man met die naam DF Malan, 'n man wat op my hart gedruk is om, om vandag met julle oor hom te spreek en eh uh, die rede hoekom ek van DF Malan praat, ehm um, hy was 'n eerste minister en hy was die man wat op 'n of ander dag apartheid ingestel het. Ehm um, is omrede hy 'n baie baie groot impak en baie van ons lewensgeharde dit ook ook in die land 'n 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 groot groot impak gehad het en uh, net hy was een van voorbeelde een van 'n paar voorbeelde wat al lank op my hart gedruk het maar kom ons kyk bietjie na hom daar's 'n rede en 'n doel hoekom die Here weer eens laat ek met julle praat ver oggend daaroor en julle sal ook verstaan soos ons deur hierdie leerstelling werk sal julle vir 100% verstaan waar gaan ek met met dit wat ek sê en dit wat ek natuurlik op die ander vyfdaag alles uit die woord uit gaan staaf Maar so kyk na Dieff Malan, baie mense sal hom ken uh in die in die nasionale party. Ehm um, ja, hy het geleer uh hy het geleer om 'n NG predikant te word. Ehm um, hy het hy was hy was 'n NG predikant ge gewees in Montetjie in die Graafry Nedergemeentes was hy 'n NG predikant gewees. En toe hy as eerste minister in 1948 het hy hy, hy die apartheid beleid uh, in beweging gebring en ingevoer in Suid-Afrika in 1948. En ek wil vandag vir julle sê dat ehm um, jy moet kyk na wie jy is en dat jy gaan studeer het om 'n om 'n enige predikant te wees uh, en in ehm um, ook die maniere boom word aan sy vrugte geken van hoe dit lyk wanneer God 'n mens oproep en wanneer jy jouself oproep en as ons kyk ook na die apartheid wat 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 DF Malan ingestel het dat dit apartheid absoluut niks absoluut niks met God se koninkryk te doen gehad het nie en 'n skrif wat die Here dadelik op my hart gelê het om met met julle te praat om dit met julle te bevestig is Matteus 13 vers 24 tot 30 ek lees dit vir julle luister mooi Matteus 13 vers 24 vers 24 tot 30. Hy het nog 'n gelykenis aan hulle voorgehou en gesê: "Die koninkryk van die hemel kan vergelyk word met 'n man wat goeie saad wat goeie saad op sy land gesaai het. Eendag toe die mense slaap het, het sy vyand gekom met die onkruid tussen die koring gesaai en verdwyn. Die groen koring het opgeskiet en in 'n aar begin kom. Ehm um, het die onkruid ook sigbaar geword." Die slawe van die boer kom sê toe vir hom: "Meneer, het u nie goeie saad op die land gesaai nie. Waar kom die onkruid dan vandaan?" Hy antwoord hulle: "Dit is die vyandse werk." Die slawe sê toe vir hom: "Wil u hê ons moet dit gaan uittrek?" Nee sê hy, "As julle die onkruid nou bymekaar maak, sal julle die koring saam uittrek. Laat al twee saam groei tot met die oes. In die oestyd sal ek vir die wat oes sê: "Maak eers die onkruid bymekaar en bind dit in bonhos om dit te verbrand." Maar die koe, maar die koring na my skuur toe nou wat die Here daardie wil sê deur hierdie gelykenisse is dat Christene wel tussen die godelouses sal lewe. Ons moet onthou ook net dat ehm um, Jesus Christus deur daai deur daai gelykenis sê die Here vir ons dat 'n uh, goeie saad sal tussen die of onkruid sal tussen die goeie saad groei. In die land is natuurlik die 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 saailand, verstaan jy? En en daar's Christene wat tussen mekaar bly en daar's onkruid. Dit is goddeloses, uh, heidene en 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 ongelowige goddeloses wat tussen ons bly. Nou, dit is wat hierdie Gelykenis vir ons sê dat dat ons goed, bly tussen mekaar en ons is natuurlik veronderstel om ons lampbe voorthou en die ligte laat skyn en ons opdragte natuurlik uit te voer volgens Matteus 28:16 tot 20 wat die Here ook vir ons gesê het om uit te gaan en disippels van mense te gaan maak dat hulle leer van die van, van van om hulle te leer van van die woord van God en hulle te doop in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Ons moet onthou dat Ja, die ses het het nie, nie mure om hom gaan bou nie. Hy het nie weggekruip vir sondaars nie. Jesus het juis gekom vir die siekes die en die sondaars. En ons moet ook besef en weet dit wat die Here op my hart kom lê, dit is dat Paulus, Paulus is juis opgeroep om die evangelie van Jesus Christus onder die heidenasies te verkondig. My liebe broers en susters, ter onder die eerste verbond het alles oor die verskillende volke en nasies gegaan. Elke volke nasie was op sy eie. Ons almal weet dat ons dit so in die Ou Testament gelees en ons almal weet dat Israel was God se uitverkore volk. Maar met Jesus se koms na die wêreld toe, het Jesus die tafel vir ons almal kom gelyk maak. Almal wat in Jesus Christus glo en hom aanneem as hulle verlosser, saligmaker en as koning van hulle lewens kan deel word van God se koninkryk en die heilige gees gedoop word. Die woord leer ons dat die Jood is die nuwe Jood glad nie meer voor nie. Onder die tweede verbond is die tweede verbond is met Jesus se bloed beseël. Dit is waar die een liggaam van Christus vandaan kom. Dit word ook dit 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 word ook die bruid van Jesus, ook die geestelike volk van God genoem. Ek wil net vashou daar wat ek van daar vir julle wil sê As enige persoon met julle praat oor een of ander volk, hierdie volk is die uitverkore volk van God, hierdie boerevolk is die uitverkore volk van God. Dan wil ek vir jou vra om vir daai geestelike leier na hom toe te gaan of hy 'n dominee, pastoor, leraar, priester, profeet of wat hy ook al is en ek wil vir hom, ek wil vir jou sê om na hom toe te gaan en vir hom te vra dat hy aan jou verduidelik wat is die een liggaam van Christus. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Wat is die geestelike volk van God? Wat is die bruid van Jesus? Wat is daai een liggaam van Christus? Hy moet aan jou verduidelik wat is dit en wie is natuurlik almal welkom om in daai enige in daai een liggaam van Christus. Baie baie belangrik, dit is ook vir die Here belangrik dat ek dit aan julle noem want jy weet wat, almal is welkom. Om deel van daai liggaam te word of jy nou wit, ping, pers of swart is of jy Afrikaans, Engels, Sotho of Khoza praat, jy is welkom as jy glo Jesus Christus jou hart vir die Here gee en met jou hart glo en met jou mond bely dat Jesus Christus die seun van van God is, die Christus wat mens geword het op aarde, wat opgestaan het op die 3de dag, opgevaar na die hemel, sit aan die regterhand van God. As jy dit glo, dit met jou mond bely, dan sal jy gered word en so word jy ook deel van die een liggaam van Christus. Dis baie, baie Hy belangrik dat julle sal besef en weet dat in God se koninkryk is daar nie rassa kwotas nie. Alraai, God het nie wit broodjies nie. Hy is nie aanneemende van 'n persoon nie en hy is natuurlik die skepper van hemelare. Hy het alles en almal geskape, mens, dier, plant, die see en alles daar in die land en alles op die hemel en alles daarboue. Ons God, ons Vader, het tot vir Satan en sy bose magte ook geskape. Dit was hulle eie keuse natuurlik om in opstand en hoogmoed teenoor die Vader te handel. Dit was natuurlik hulle eie keuse om nie onder God se gesag knie te buig en jy voel dat hulle natuurlik uit die hemel uit Hadar, maar soos 'n bliksemstraal het hulle op hierdie aarde neergeval en daai boosheid, daai boosheid van Satan is tussen ons mense en hulle gebruik die wêreld met al sy lekkernye nou, om ons saam met hulle in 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 die verderf in die te trek. Maar ons moet sterk staan daarin, ons moet groei in ons geloof. Nie melk drink in ons geloof, nie, maar vleis eet in ons geloof en uh nie babatjies wees nie, maar groot uh, groot volwasse Christene wat met wysheid optree en wat vleis eet in die geloof en wat sterk staan vir die koninkryk van God. Ek wil vir julle sê dat 'n groot probleem wat die Here aan my kom uitwys is, so dit die apartheid wat DF Malan ingebring het, was 'n baie baie groot fout. Ek kan julle 100% sê as jy na die stem van God luister, sal so jy weet dat apartheid totaal en al nie van die Here af gekom het nie en dat hy die geestelike aspek van die een liggaam van Christus duidelik nie verstaan het nie. En dit is 'n groot verskil en ons gaan nou ook praat daaroor oor geestelike leiers. Daar's 'n groot verskil as jy jouself oproep en wanneer jy jouself oproep wanneer jy jouself oproep en wanneer God jou oproep is twee verskillende dinge en op die ander vyf dag ja jy ons ons kyk eh, ek probeer net dit wat wat die Here op my hart kom leer probeer ek in woorde omsit as ons kyk na geestelike leiers wil ek vandag vir jou sê om 'n geestelike leier te word in hierdie land van ons in hierdie wêreld het 'n beroep geword Dit is wat dit geword het om 'n geeslike leier, om voor te staan in 'n kerk, het 'n beroep geword. Net soos 'n dokter, 'n advokaat, 'n skoolonderwyser, uh uh kan jy gaan leer daarvoor. Verstaan jy? En jy kan 'n geeslike leier word en ja, na 7 jaar plus uh, ontvang jy jou sertifikaat en jy word ingesweer as teoloog en of as geeslike leier van 'n kerk. En dit is nou outomaties jou toestemming om in die naam van die Here te praat, te doop, te trou, of te begrawe. Nou vra ek jou vandag, jy kom met die skool uit, jy besluit jy gaan 'n dominee word, jy gaan leer 7 jaar, jy kom deur, kry 'n sertifikaat, word ingesweer en nou staan jy voor in 'n kerk en jy praat in die naam van die Here en jy doen al daai dingetjies wat in 'n kerk gebeur natuurlik soos ons almal ken. Nou vra ek vir jou, wie het jou opgeroep? Dit is wat die Here vandag vir ons wil leer. Wie het wie daai persoon opgeroep? Het hy homself opgeroep? of het God hom opgeroep. En dis waar die baie baie groot probleem lê. As jy as die as die Here jou nie opgeroep het nie, is jy niks anders as 'n valse profeet nie. Jy sien die keuse is nie in jou in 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 jou hande nie. God is die God wat iemand oproep. As ons kyk na Abraham, Isak, Jakob, as ons kyk na Moses, as ons kyk na Samuel, as ons kyk Nou Jesaja, as ons kyk na Moses, as ons kyk na David, Saul, Salemo, uh, Jeremia, uh, Jesaja, Isiegeel, daai manne is deur God opgeroep. Daar's Paulus, hy's opgeroep deur die Here. Daar's Jesus wat gestuur is, die seun van God. Al daai al daai uh, apostels, al daai disippels is opgeroep deur die Here homself. Verstaan, en dit is waar die groot probleem baie mense dit hulle self opgeroep en hulle is nie deur God opgeroep nie. En as jy jouself opgeroep het, jouself in 'n rigting ingesit het en self beslyt het jy praat vandag in die naam van die Here en God het jou nie opgeroep as jy niks anders as 'n valse profeet nie en duidelik as jy 'n valse profeet is watte gees lewe binne jou die bose gees van satan. Verstaan jy, ons almal weet wie's die vader van die leuen en daai optrede is kon ons gesien het toe apartheid ingestel het. Dit wat Deef Malan duilik was, God nie deel van daai besluit nie. Hy het na nou homself geluister en heeltemallik na ander. Hulle het hulle definitief nie na die Heilige Gees geluister nie. Dis hoekom daar soveel hartseer, soveel opstand en wraak oor die apartheid jare was, want sou dan 'n natuurlike stok gekry om die mense te om te slaan. Vir al die Christenskap onder die naam van Christenskap is mense verdruk, is mense verdruk in die, onder die naam van Christenskap is mense vermoor in die apartheidsoorlog en so kan ons aangaan. Die wortels lê baie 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 diep wat dit aanbetref. Ek gaan verder aan. Op die einde van die dag, ja, as jy jouself opgeroep het eh uh, dan jy niks anders as 'n valse probeer valse profeet nie en jy's natuurlik deel van die probleme in die land definitief. Eh uh, Satan misbruik jou as 'n vesting om al sy vuil werk op aarde te doen en jy koppel mense natuurlik aan Satan se okkulte en jy ken nie die waarheid nie omdat die Gees van waarheid nie binne jou lewe nie. Jy kan ook nie God se stem hoor nie. Jy luister natuurlik na jouself, na ander, maar jy luister nie na God nie en dit is alles dividende van ongehoorsaamheid. Das alles. niewe effekte van wanneer jy jouself in 'n in 'n bediening oproep en God het jou nie opgeroep nie. My liewe broer en suster, dit is van kardinale belang. As jy vandag in 'n kerk sit, ek gee nie om in watter kerkie is nie. As ek 10 grifte net jou kerk uithaal en ek sit hulle voor jou en ek sê vir jou, een van hierdie 10 is vals, moet jy vir my kan sê watter een is vals. Ehm um, as jy nie God se stem hoor nie, gaan jy dit nie natuurlik vir my kan sê nie. En dis waar groot probleme lê binne ons kerke waar mense nie God se stem kan hoor nie natuurlik baie baie. Ek sien nie almal nie, maar daar's baie baie geestelike leiers veral ook in die NG Kerk wat praat in die naam van die Here wat hulle self opgeroep het. God het hulle nie opgeroep nie en hulle is op die ou vyfdaag niks anders as valse profete. En nog 'n probleem wat die Here aan my uitgewys het, is die teenwoordigheid van vrymeslary in die NGK kerke wat wat eh uh, baie van ons kerke, nie net die NGK maar vrymesselary wat niks anderste niks anderste as afgodsdienste is nie. Dit het 'n te groot invloed in die kerk, eh uh, baie groot invloed in ons geeslike leiers en dit gaan nie noodwendig wat in vlees gebeur nie. Dit gaan oor alles wat in gees gebeur, definitief. En eh uh, ja, vir die Here dit afgodsdienste en eh um, Ja, God in God se koninkryk is almal natuurlik welkom. Eh uh, enige persoon kan deel wees of jy nou 'n slaaf is of 'n eienaar en natuurlik by vry menselaars word jy natuurlik gekeer. Eh uh, jy kan ook nie 'n slaaf wees nie. Verstaan jy? Doen gerus self ondersoek en eh uh, gaan doen bietjie gaan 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 doen self ondersoek oor hierdie bose instelling in 'n in, kulte of afgodsdiens. Ehm um, dit is rarig. Dit is dit is 'n godhaat ehm um, afgodsdiens en eh uh, Ja, vraymesselary, die wortels lê diep en hulle kom so onskil daarvoor, maar ja, die woord leer ons Satan kom soos 'n dief aan en die as so 'n engel van die lig, soos 'n brullee op soek na iemand om te verslind en te verskeer. En baie mense wat daarmee betrokke raak, die dag van hulle agterkom dat wat hulle wel die ware wat hulle agterkom, hulle is in die verkeerde rigting. Dit is dit is daar waar dit in baie gevalle uh, te laat is. Verstaan jy? Hulle het maar maniere Daai mense gaan op die snaaksste maniere dood. Maar nou ja, dit dit is ook 'n saak 'n leerstelling weer vir 'n vir, vir volgende keer. Maar kom ons kyk. Kom ons kyk. Die Here die die probleme die, die probleme wat ons hier kan sien is dat daar's baie groot probleme wat lê in ons kerke. As ons kyk, as ons kyk vandag hoe lyk kyk hoe lyk ons regering? Euh kyk hoe lyk die land? Euh as ons kyk hoe sterf mense aan siektes soos kanker, kyk hoe word die mense vermoor, verkrag, 'n uh, besteel verdruk. Kyk al die haat, al die liefdeloosheid tussen ons mense en uh, uh, kyk na die verval en disrespek van wet en orde. Ek wil jou vandag uitnooi, elkeen wat na hierdie leerstelling luister, kom staan saam met my op tafelberg vandag in jou in jou hart en jou gees. Dan kyk jy na Suid-Afrika en dan vra ek vandag vir jou, kan jy die Heilige Gees in hierdie land sien? En ek wil vandag vir jou sê, my oë sê vir my nee, ek kan nie ek kan nie die Heilige Gees en hierdie land sien hy om die waarheid sê daar's groot foute in ons land ons mense is geestelik siek en ons het groot probleme in hierdie land en ons gaan nou saam kyk maar waar lê die probleme behalwe dat baie geestelike leiers hulle self opgeroep het en nie deur God opgeroep is nie eh, eldit is, is daar definitief nog ander probleme en natuurlik nou wat ek vir julle net met een persoon se voorbeeld wat na nou homself gelei het na ander het hoe hoe hy haar apartheid ingestel het soveel hartseer en wrokke en kwaad veroorsaak het en dit is hoe dit lyk as mense na alles selfluister na ander hulle luister nie na God nie daar sal nie vrug en seën wees op hulle optrede hy kan voor in die kerk staan hy kan die naam van die Here praat soos hy wil as God hom nie opgeroep het nie as hy niks anders as 'n valse profeet nie en op die oënde van die daag is hulle deel van die probleem en hulle gee natuurlik vir Satan 'n stok om hulle mee te slaan en duisende miljoene mense word daardeur natuurlik mislei. Ehm um, as ons kyk nou op ons as ons kyk na ehm um, meevalle probleem in hierdie land. As jy vandag van my vra kort waar lê die probleem binne ons lande, gaan ek vir jou reguit sê met alle respek binne ons kerke, dis waar ons probleme lê. Nie net die NG kerk nie, baie ander kerke dat ek vir jou sê ek stap in enige kerk in en in ons kerke word daar geprys en worship en ek is self mal daaroor ek geniet dit om saam met die gemeenskap van die Heilige Gees hande te vat en te sing en die Here te prys met die mooiste musiek wat voor mense wat gitare speel en drome en klaviere en orgels ek is mal daaroor ek geniet dit om die Here te loof eer en prys saam met my medebroers en susters in en die een liggaam van Christus Dan het die die woord wat op wat op die geestelike leier van die kerk ge, gelê word deur die week op sy hart gelê word kom bespreek en hy hy bring dit as 'n preek na die gemeente toe. En dit is weet ons gaan baie kerke toe waar ons na preke luister en dit wat die Here op die predikant of die dominee of pastoor se hart gelê het of die profeet, dit bring hy natuurlik na die gemeente toe. Dis alles normaal en dit is dis 100%, ek stem 100% saam daarmee, maar die belangrikste aspek van ons geloof vind nie binne ons kerke plaas nie en dit is sonnebeleinig is my liewe broer en suster bevryding vind nie binne ons kerke plaas nie ons moet onthou dat God is heilig ons moet ook heilig lewe en wys vir my een Christen wat nie graag Wou jy moet ek ons almal is op pad na dieselfde plek. As ons dit gaan maak, kan net die toekoms vir ons leer. Ons om om hemel toe te gaan, moet jy die Bybel kan gehoorsaam. Selfs Jesus was gehoorsaam aan God se woord. Maar kom ons kyk vandag na 'n paar wortelprobleme wat die Here op my hart kom lê het. Die halve waarheid wat binne die kerk kom lê het. My my liewe boetie en sussie, mense bekeer nie. Mense bekeen hulle doen nie sonder belynes nie en Jesus het dan juis gekom vir die sondaar en vir die sieke. As ons net lees wat het gebeur toe almal na Johannes die Doper, hy't vleeslik Dit help vir ons om wys hoe die doop werk. Wat gebeur vleeslik met die doop? En ek lees dit vir julle. Die Here het dit op my hart om vir julle dit te lees. Markus 1:4 en 5 gee die Here vir my. Luister mooi. Sweet Johannes die Doper in die woestyn opgetree. Hy het verkondig: "Bekeer julle en laat julle doop en God sal julle sondes vergewe." Luister nou mooi vers 5. Die hele landstreek van Judea en al die inwoners van Jerusalem het na hom toe gestroom. Luister wat het hulle gedoen? Hulle het hulle sondes bely en is deur hom in die Jordaan rivier gedoop. Baie baie belang vir die Here se sonne belynes verskriklik, verskriklik, verskriklik belangrik en Natuurlik as jy sondebelynes doen in vlees, ja, as so jy sondebelynes doen, dan dan werk ons in die vleeselike aspek van 'n persoon, maar met bevryding werk ons, verstaan jy, bevryding word ook nie gedoen in ons kerk in die waar mense siel en gees gesuiwer en geheilig word. Verstaan jy, dit is waar bevryding inkom en dit werk in die siel en gees afdeur. Jy moet onthou dat 'n persoon se liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit en ja, jy moet die sondes kan bely en God is getrou en regverdig volgens 1 Johannes 1:9. Hy sal jou sondes vergewe en hy sal jou skoon was van al jou ongeregtighede en baie mense het hulle sondes al voor die Here bely maar hulle het nooit bevrying ontvang waar die sieeling gees koon gemaak word van die geestelike regte wat Satan natuurlik oor hulle het nie vertaai daar kan bloedverbonde wees daar kan vloeke oor jou wees daar kan sielsbinding soos jy weet, daar kan waar as jy saam met baie mense geslaap het, kan daar natuurlik, kan jy saam met baie mense een in gees wees en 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 natuurlik bloedverbonde, jou maaglikheid, al daai goeders, dit maak dit maak 'n baie baie groot verskil en dit is waar bevryding natuurlik inkom en dit is wat outomaties nie in ons kerke gedoen word nie. sonde Sonder word hy by die naam genoem nie en, en mense word nie van die duisternis tot die lig bevry nie. All right, so sonder word hy by die naam genoem nie, mense word nie van die duisternis tot die lig bevry nie. Jy glo nie die Heilige Gees. My liewe boetie en sussie, luister mooi na my. Jy glo nie die Heilige Gees. Kan jy die Heilige Gees sien? Nee Koort, ek kan hom nie sien nie. Nou Jy glo nie die Heilige Gees, jy kan hom nie sien nie. Nou net so kom Satan ook na jou toe want die Woord sê Efesiërs 6:12 ons veg teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lug. Vertel jy, ons glo, ons Christene glo nie die Heilige Gees, ons glo aan God die Vader wat bo op die troonstoel sit in die hemel. Ons glo in die engele, maar ons Christene, ons wil nie glo aan Satan en sy bose magte in die hel nie. En dit is waar ons grootste probleem lê dat ons probeer alles in vlees in vlees uitklaar. Ons probeer alles in vlees uitsorteer en ons sien die gees kaspiek van ons geloof totaal en al nie raak nie en dit is natuurlik waar Satan kapitaliseer hier buitekant in ons kerke vir al enige kerk, kerk. jy weet elke vorm van sondes luister mooi alle sondes word onder die vaandel van liefde en genade en menseregte onder die mat ingevee so jy kan nou maar in sondes bly lewe want Jesus het klaar daarvoor gesterwe en die prys betaal so my liewe boetie en sussie So ek kan maar by my pa se vrou slaap, ek kan met 'n die dier seks hê, ek kan homoseksualiteit beoefen, ek gaan hel toe. Dit dit is hoe baie kerke die woord verkondig wat ons val onder die liefde, onder genade en uh de, onder menseregte word alles onder die mat ingevee. My liewe broer en suster, ek wil vandag luister mooi wat ek vir jul sê. Dis absurd. Dis absurd om daai halve waarheid te glo. Dat ek vir jou sê as ek vandag dit moet glo Da kan ek net sowel vir almal uit my vandag om al die Bybels van Suid-Afrika op een hoop te gooi, al die Bybels in hierdie land op een hoop te gooi en dit aan die brand te steek, want ons almal gaan hemel toe. So, ek kan nou maar in sonne lewe soos ek wil, ek gaan ek gaan hemel toe. En waar kom waar kom bekering en waar kom wedergeboorte in? Vertel daai waar kom nie die, die suiwerheid en sielgees so en vlees vandaan? Bekering belying is van sondes. En dis waar valle in hier kerk. Die stryd totaal en al verloor. Dat ek veel sê dit is 'n storie en 'n leeu uit die put van die hel uit. Ek sê vanaf hier sal die hemel nie sien nie. Jy kan nie vir God met sonde behaag nie. God haat sonde. Ja, mense is as beeld van God geskape. Baie belangrik. Ons is almal ons die woord sê daar's net een wat goed is. Dis die Vader wat in die hemel is. Maar vir die vrou wat op owerstraw betrap is het Jesus gesê gaan uit en sonder nie meer nie hy het nie vra gesê weet jy wat jy's onder my genade cheers gaan maar aan en gooi kole nie dit het Jesus nie vir daai vrou Jesus het gesê gaan uit en sonder nie meer nie en dit geld vir enige sonde selfs homoseksualiteit jy moet as jy tot bekering kom dan moet jy jou sondes kan herken bely en daarvan af distansieer jy moet die sonde van homoseksualiteit kan herken kan bely en daarvan distansieer en dan moet jy bevryding kan ontvang die kerk ek kan nie die deure toemaak vir geen sonnaar hier buitekant nie. As jy 'n satanist is en jy stap in 'n kerk, jy wil jou hart vir die Here Jesus Christus gee, gaan ek die laaste een wees wat daai deur in jou gesig gaan toe klap. Weet jy wat Jy moet jou sonas kan herken. Jy moet dit aan die Here kan bely en dan moet jy bevryding ontvang. Verstaan jy wat jy siel, gees en vlees vir vergeef vergesuiwer ver, ver, word en gereinig word deur die krag van die Heilige Gees in die naam van Jesus Christus. En dit moet alles gebeur deur 'n die persoon wat opgeroep is deur die Here, wat toestemming van die Here af ontvang om daai persoon te bedien. Alles moet gebeur in gehoorsaamheid en dis waar die stem van Godte 'n ongelooflike groot rol speel. En dit is die probleem. Jy weet wat? Ons Christene word gehaat reg om hierdie wêreld. Hoekom? Omdat ons hou daarvan om sonnes uit te wys. Ons hou ons hou daarvan om foute uit te wys, mense af te breek en selfoordeel te fel. Ons wy ons like dit om die sonde uit te wys, maar ons doen absoluut niks daarvan. Jy moet onthou, ja, ons almal is as beeld van God geskape. Maar 'n boom word aan sy vrugte geken. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie. 'n Slegte boom kan nie goeie vrugte dra nie. En dis waar die grootste probleem is. Baie van ons Christene val in die NG Kerk, kyk alles in vlees. En volgens die skriftydig, volgens die Bybel probeer ons alles sway en draai hom by ons behoeftes in te pas. Ons kompromise aan die woord om ons leefstyl goed te pas. En die probleem is nie in vlees nie. Die probleem is nie die skeppingswerk van God nie, maar die boosheid wat van binne af uit hom uitmanifeesteer. Efesiërs 6:12 sê ons vyand is nie teer vlees en bloed nie, maar teenoor elke bose mag in die lig. En as so 'n persoon op my pad kom, dan kyk ek na die vrugte van van hy sê hy's 'n Christen en ek kyk hoe hy leef en ek sê vir hom, "Weet jy wat? Daar sien ek rooi ligte, maar weet jy wat? As ek my Bybel lees, dan sê die Here vir my, dis 'n gruwel in sy oë. Koort maar jy oordeel. Hoe kan ek oordeel my liewe broer en suster as ek uit die Bybel uit praat? As iemand vir my sê ek oordeel as ek uit die Bybel praat, is dit net so goed jy sê God oordeel, want ek praat wat uit die Bybel uit kom. Dis God se woord, dit is deur die Heilige Gees geïnspireer. Dis dis God se woorde. En op hierdie ander vyf dae, weet jy wat wil jy hemel toe gaan? Jy moet daai Bybel kan gehoorsaam. Jy jy's of koud of warm. Jy kan nie in die middel rond, jy kan nie lou wees in die middel rond dwaal nie, want daai kite gaan nie vlieg nie. God wat kan jou uit jou mond uit, uit sy mond hy spoeg vir volgens Openbaring 3:15 en 16. So baie baie belangrik dat dat die sondes, dat die sondes geopenbaar sal word en dat mense sal staan dat daai sondes moet geïdentifiseer word, dit moet geopenbaar word sodat daar gewerk word aan daai sondes en dat daai persoon verlossing bevry kan word met die geestelike aspek van van ons geloof. Jy glo nie Heilige Gees kan jy Heilige Gees sien nie, koort. Ek kan hom sien nie. So kom Satan na jou toe. Daai persoon, daar's 'n probleem. Daar's geestelike deure van sondes en so persoon se lewe op of verdeer homself of sy bloedkleine kom. Kan net die Heilige Gees vir jou sien. Dis hoekom die stem van God so kardinaal, so belangrik is. Baie baie belangrik. Dit is dit, dit verstaan my punt baie mooi. Dit is baie duidelik vir my as ek kyk na die besluit wat deur die Sinode van die NG Kerk in die Kaap uh uh gemaak is dat hulle verstaan my punt die beswyte wat deur die sinode daar gemaak wat hulle gestem het om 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 allerlei valse instellings deur te voer en hulle eie uh, leerstellings in te voer in die inge kerk is dit hart en duidelik dat daar's baie van hulle wat na hulself luister na ander en nie na God nie en Jesus het ons kom waarsku hy het ons kom waarsku teen valse profete Mattheus 24 24 Ja, daar skryf hy so hard en duidelik. Sien die Here, hy waarsku ons dat daar sal valse Christene, valse profete na vore kom en hulle sal groot tekens en wonderwerke doen om as dit moontlik was. Luister mooi, as dit moontlik is, selfs die uitverkornes te mislei nou. My liewe broer en suster, As jy God se stem kan hoor en jy luister na die Heilige Gees en in jou hart kan jy met God praat, jy kan die woord toets, jy kan die optredes van mense toets, sal jy 100% weet wat is reg en wat is verkeerd en hulle sal kom om jou te mislei maar hulle sal dit nie reg kry nie. Daai woord praat baie baie hard en duidelik en Ja, ag, dit, dit dit verstaan my punt mooi en dit is die stem van God is van kardinale belang en dit is wat baie van ons Christene hier's verskriklik baie mense wat die Here liefhet, baie Christene wat 'n verhouding met God het, wat lief is vir die Here, wat bid vir hom, wat hulle Bybel ken, maar hulle het geen gemeenskaplike verhoudings nie. Hulle kan nie God se stem hoor nie. En ek kan van daavre sê, as jy 'n God aanbid en jy het nie 'n verhouding met hom nie, kan jy net sowel in jou tuin en stap kryf jy jou klip of 'n baksteen, gaan was hom skoon, sit hom in jou sitkamer en aanbid en dien daai klip of daai baksteen nou van daai klip of baksteen praat ook nie terug met jou nie en dit is waar die grootste probleem is. Ons mense hardloop hier buite. Jy jy's in 'n oorlog sonder 'n geweer. Dit is hoe is wat jy kan nie God se stem hoor en jy jy hart op in rigtings en jy en jy weet die, jy kan nie hoor die opdragte wat die Here jou gee nie. Hy kan nie met jou praat nie. Hy kan jou nie uitstuur nie en dis hoe kom baie baie van ons Christene tot 'n val kom en Satan lag ons uit. Hy bespot ons. Hy lag ons totaal en al uit. In hierdie week het ek die volgende skrifte in my stilte tyd ontvang um oor hierdie dwaase optredes en besluite van die NG Kerk en ek sê dit met soveel respek ek is hier om geen kerkinstansie af te kraak nie maar op 'n of ander wyse dag dit is openlik dit is Dit is dit is vir die hele wêreld om te sien en op 'n of ander van die dag jy, jy vir elke aksie is daar 'n reaksie en moet jy natuurlik verantwoordelikheid vat vir jou dade. Die eerste skrif wat die Here sterk op my hart gedruk het was 2 Timoteus 3 vers 5. Luister mooi. 2 Timoteus 3 vers 5. Luister hierdie kragtige skrifte wat ek ontvang het. Hulle sal nog die uiterlike skyn van die godsdienst hê maar die krag van die godsdienst sal hulle nie ken nie. Wat is die Here se woord daarna? Wat is sy raad aan ons? Bly weg van sulke mense af. Hardendelik. Alrite, so daar's die eerste skrif. Die volgende skrif wat die Here hardop my gedruk het was Jesaja 5 vers 20. Luister mooi. Elende wag vir die wat sleg goed noem en goed sleg wat van duisternis lig maak en van lig duisternis wat bitter soet noem en soet bitter my liewe broer en suster hierdie skrifte praat klipsteen hart en dan die volgende skrif wat ek ontvang het hoorie so dit was vir my fantastiese skrywe is uh, Malagi 2 Malagi 2 uh, vers 17 vers 17 daar's hy ek lees dit vir julle Julle die Here moe gemaak met wat julle gesê het en dan vra julle nog waarmee het ons hom moe gemaak. Julle het dit gedoen toe julle gesê het vir die Here is almal wat verkeerd doen goeie mense. Hy hou van hulle of toe julle gevra het waar is die God wat reg moet laat geskied. My liewe broer en suster, dit is klip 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 steenharde skrywes uit God se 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 so, se so, so, so boek uit. En ek wil vandag vir jou sê onthou altyd olie en water kan nie meng nie en uister en klei kan ook nie meng nie. Jy weet daar was 'n stadium so rukkie terug uh uh uh, uh by eenkoms op 'n een stadion hier by die FNB stadion so rukkie terug wat ek die televisie hier Sondag aan sit en toe ek die televisie aan sit, toe sien ek hoe sit verskillende gelowe op daai FNB stadion. En almal bid nou saam. Hulle bid nou saam, die Boeddisme, die Hindoeïsme, die Islam gelowe en natuurlik die Christen gelowe en wie ook al verantwoordelik was daarvoor, gaan moet rekenskap gee voor die Here want hoe kan jy jou hemelse God? Hoe kan ons die hemelse God enersins gelyk wil stel met 'n wêreldse god en en wat ek vandag vir julle sê die Bybel die Bybel die Bybel praat hart en duidelik. Dan ons mense is besig om te compromise aan die woord van God. Ons is besig om te swai en draai aan die woord. En weet jy wat op 'n oulike dag bring is is jy deel van die jy's deel van die probleem. Jy is die probleem omdat jy wil kompromise aan God se woord en dis hoekom ons land so ly like, dis hoekom daar soveel hartseer is dis hoekom daar geen vrug en seën is nie omdat ons mense dink God is ons chommy omdat ons God wil voorsê en ons wil vir, ons wil op God afdwing ons wil vir God met 'n die verwagting dien maar weet jy wat ons kan God nie God gehoorsaam nie En die woord is hart en duidelik. God kan ons nie beskerm as ons buite die riglyne bepalings van sy woord lewe nie. God kan ons nog minder beskerm as ons buite ons autoriteit optree of wanneer jouself onder God se beskermingsvlek uitbeweeg. Kan God ons nie beskerm? Kan hy jou nie beskerm nie want jy het gehuister na die Bybel nie en hoe gaan jy 'n wêreldse god enigstens gelyk stel met die woord van God? Weet jy die Here skrifte op my hart geleef wat ek met jou wil deel as jy 'n predikant, 'n geestelike leier of 'n pastoor of 'n profeet of 'n dominee wat jy ook al is luister na die skrifte wat die Here op my hart kom lê Johannes 14:6 dis die eerste ene Daar staan geskrywe Jesus het vir hom gesê ek is die weg en die waarheid en die lewe luister mooi niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie hard hard en duidelik so ek weet nie na wie watter God het julle aanbidding gedien op die FNB staal ek weet nie na watter God het jy geroep nie Maar soos ek sê, olie en water meng nie en klei en uh en eyster kan ook nie meng nie. Jy gaan vir God in jou lewe nie met sonder behaag nie. Dit is valse gelowe. God wil niks. God is 'n jaloerse God. Ons gaan dit ook nou luister. Nog 'n skrif wat die Here gee te uh, Jakobus 2 vers 19. Hoor hierdie klipsteen harde skrif. Hoor wat sê die woord? Glooi jy dat daar net een God is? Dit is reg, die bose geeste glo dit ook en hulle sidder van angs. Alrite, so daar's een God. Alrite, ons gaan nie ons gaan nie compromise aan wêreldse gode en afgodsbeelde nie. Daar's een God en, en dis die Drieenige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Jy kan nie gaan compromise op God se woord nie. Definitiefie, jy gaan baie baie sleg tweede kom. En uh, daar gaan nooit vrug en seën wees op die manier hoe jy optree nie. Hier is nog geskryf wat die Here vir my gee. Luister baie baie mooi. Eksodus 20 vers 2 tot 6. Luister na die woord van die Here. Daar staan geskrywe: Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slavernery bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelmaak van wat in die hemel daar bo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie verheer of dien nie want ek die Here jou God, hy is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders, die sones van hulle vader tot selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Baie baie belangrik, hoor hyself. So, die volgende skrif wat die Here my gee. Eksodus 20 vers 5. In die 19:53 vertaling, hoor die woord van die Here: Jy mag jou voor hulle nie neerbuig des ander gode en hulle nie dien nie, want ek die Here jou God is 'n jaloerse God wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde slag van die wat my haat, en ek bewys barmhartigheid tot aan die duisende gesag van die wat my liefhet en my geboy onderhou. My liewe boetie en sussie, Ons God is 'n jaloerse God en jy gaan nie kom hande vat en en saam bid op een paviljoen vir dieselfde God. Jy kan nét sowel saam met die Moslems in hulle tempels ingaan die Islam gelowe en daarso hulle God aanbid. Verstaan jy jy skyn heilig, jy hipokrit soos die Bybel jou so jou, jou beskryf en uh hoe sê die woord van die skrif gedee geskryf geleer die fariseer die sadriseer wat die Here gesê het julle is soos wit gepleisterde grafte buitekant is julle wit en skoon maar binnekant is, is, is dit doodsbene wat daar binne lê boosheid die bose boosheid wat van binne af uitmanifeesteer dis waar jy is veral jy buite lyk like jy is skoon en heilig witgepleister grafte maar daar binne lê die doodsbene my liewe boetie sussie gaan die Here nie so dien nie vergeet dit uh eh, vat jou bybel gou met u asb want dit beteken nik vir jou nie jy gaan jou vinger verbrand en jy gaan God nie halfpad dien hy is niemand se chommi nie uh eh, jy gaan God nie met sonne baag en veral nie as jy voor ander gode buig of hande vat met valse geloof en dit gaan nie werk nie ja uh eh, ons moet die liefde uitstraal van die koninklike van groot met mekaar bedien mekaar met liefde nie met blindheid nie Jesegio 3 vers 8 tot 21 sê die Here as jy nie praat As jy 'n ander mens sien in sonde, as jy nie jy nie praat, daai persoon ly na die Here toe nie sy bloed uh, op jou hande. Jy kan nie jy kan nie net reg in eie hande neem en in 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 jou gesig wegdraai vir die sonde waarin hulle leef. Die mense moet me, mense weet nie. Mense weet nie meer wat 'n sonde is nie, want dit word hulle nie geleer nie. Dit is hoekom die 10 gebooie nie wette daar is om vir ons te leer wat sonde is. My liewe boetie en sussie, hoe gaan jy weet wat sonde is as God dit nie vir ons vir ons wys nie, as hy dit nie vir ons leer nie? En dit is baie baie belangrik. Jy weet, ons stap in kerke in waar waar mense sê die wet en gebooie het weggeval. Wanneer laas het jy in 'n kerk ingestap waar dit wat hulle sondebelynes doen wat jou leer wat 'n sonde, wat is nie sonde nie? Wanneer laas het jy in 'n kerk ingestap waar die 10 gebooie voorgelees word of wat die wette geleer word wat jy die wette leer vir jou? Jy mag nie by jou pa se vrou slaap nie. Jy mag nie na doodsbeswereders toe gaan nie. Dat uh, dat da, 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 jy mag homoseksualiteit, jy mag nie saam met diere slaap nie. Jy mag nie betrokke raak by afgodsdiens nie. Jy mag nie bedeel raak van valse gelowe nie. Verstaan my punt baie mooi. Dis hoekom die wet in geboei is om vir ons te leer wat sonde is. En dit word nie vir ons mense. Hoe gaan jy weet wat sonde is as dit nie vir ons geleer word nie? En dit is groot probleme. Nie net in die Engelse kerk nie, en baie kerke wat ons mense in Maar I belangrikste punt in kom wat daar bevryding plaasvind wat mense van die duisends tot die lig verlossing bevry word nie waar mense nie weet wat die sonne wanneer dit word nie vir hulle geleer nie. Die Here skrif op my hart geleef wat ek graag met julle wil deel. Ek lees vir julle. Die eerste skrif wat die Here vir my gee was Romeine 3 uh, vers 20, Romeine 3 vers 20. Ek lees dit vir julle. Daarom sal geen mens op grond van wetsonderhouding deur God vrygespreek word nie. Inteendeel Deur die wet leere mens wat sonde is. Dis hoekom die wet daar is. Dis hoekom die geboy daar is om vir jou te leer wat sonde is. Baie baie belangrik. Luister mooi. Vers 31, Romeine 3:31. Hef ons dan deur die geloof die wet opbeslis nie? Ons laat die wet juis tot sy reg kom. Want hoe gaan jy weet wat 'n sonde is God dit nie vir jou leer nie. Vertel ja, jy kan 100% die wet onderhou as jy die gees van God nie ontvang het nie, as jy verlore vir die koninkryk van God, jy moet wedergeboorte word, jy moet tot bekering kom. Maar ek self ook, ek het die Heilige Gees van kort ontvang En die wette gebei sal altyd vir my leer wat is reg en verkeerd. Want ek kan hoe vol van die Heilige Gees wees, as ek nou uitstap en met 'n ander vrou gaan slaap maak, ek self die geeslike deure van Satan oop om om my aan te val. Verstaan jy? En en uh, die woord leer vir my, jy mag nie oorspel pleeg nie, jy mag nie erg breek pleeg nie. Verstaan jy? Dis hoe ek weet wat is reg en verkeerd. Die Bybel leer ook vir my, jy kan nie saam met 'n die dier gaan slaap nie. As ek nou, ek het, ek is vol van die Heilige Gees, as ek nou besluit, luister hierso, ek gaan nou saam met 'n die dier slaap, die Bybel sê ek mag te doen nie. Dis 'n sonde wat tot die dood toe lei. Ek maak deure oop, geestelike deure van Satan om deel van my lewe te word en die lewende hel sal oor my kom. Hoe weet ek ek mag nie saam met diere slaap nie? Dit is die Bybel wat my dit leer. Dis hoekom die wet en gebooie is om vir ons te leer wat 'n sonde is zone, en wat is nie sonde is nie. En jy kan nie vir die Here met sonde behaag nie. God haat sonde definitief. 'n baie baie belangrike skrif wat die Here weer eens vandag op my hart lê, gaan ek nou vir julle lees. Luister mooi. Matteus 5:17 en 20. Hoor hierdie kragtige woorde van die Seun van die mens, die Seun van God, die Christus wat mens geword het op aarde deur die, die maagd Maria. Luister mooi. Matteus 5:17 en 20. Dit is die Christus wat hier praat. Moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie luister mooi ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie maar om hulle hulle volle betekenis te laat kry luister mooi Dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan as dat een letter of letterstreepie van die wet sal sal wegval, voordat alles volëindig is. Wie dan ook een van die geringste van hierdie gebooie om gelukkig maak en die mense so leer, sal die minste geag word in die koninkryk van die hemel, maar wie die wet gehoorsaam en anders so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, as jy getrou is aan die wet nie meer inhou as die van die skrifgeleerdes in die seers nie sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. My liewe boetie en sussie, hierdie skrif praat klipsteenhard. En kyk hoe lewe ons mense. Ons lewe hier buitekant of God se gebooie en wette besta nie bestaan nie. Vertaal my punt baie mooi en dit is Dit is 'n groot groot probleem vir die Here, dis ook 'n probleem want ons lewe of God bestaan het, nie bestaan nie, asof daai Bybel nie. Nee, alles is onder liefde, kort. Alles is onder genade. Alles word onder menseregte word onder die tafel ingefeen. Dis hoekom so as jy saam met my op op, op tafel berg dan jy kyk na hierdie land, dan kan jy nie die Heilige Gees in hierdie land sien nie. Maar weet jy wat? Satan maak ons blind en doof vir die egte suiwer evangelie van Jesus en as ons kyk Jesus Christus toe hy die Heilige Gees ontvang het, hy was sonder sondes gewees, hy was nie vol sondes en toe ontvang hy die Heilige Gees nie. Jesus was die perfekte offer, die lam wat vir ons geslag is. Daar was nie sondes aan hom nie. En dis hoekom hy ons rolmodel, hy het ons kon leer wat God van ons verwag. So bekering van sonde, belynes van sondes, 'n kritiek baie baie belangrik. Bevryding baie baie belangrik. Laat jou siel, so gees, siels verstand en hart gesuiwer en geheilig word voor die Here. Nog 'n belangrike skrif lyst hier kragte wat die Here op my hart lê Matteus 24:10 tot 13 Matteus 24:10 tot 13 hoor die woord van die Here In daardie tyd sal baie mense van die geloof afvallig word en hulle sal mekaar verraai en mekaar haat. Daar sal baie valse profete kom en hulle sal baie mense mislei omdat die minagting van die wet, minagting van die wet van God sal toeneem. Sal die liefde baie verkoel want Satan maak jou blind en doof en as uh, waar God nie is nie, is Satan baas en dis hoekom Satan manifesteer deur mense. Maar wie tot die einde volhard sal gered word en hierdie evangelie van die koninkryk sal in die hele wêreld verkondig word sodat al die nasies die getuienis kan hoor. Eers dan sal die einde kom, baie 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 belangrik. So hierdie skrif praat hartendelik. Ek het nou ver 14 nog gelees, dit was nie nodig nie, maar wie tot die einde volhard, sal gered word. So daar praat die woord weer eens oor die minagting van die wet. Vertaal jy die wet leer ons wat sonde is. As jy, as niemand jou leer wat sonde is nie, hoe gaan jy weet wat sonde is? En dit is wat hier gebeur en dis hoekom mense so afvallig is in die hele wêreld tot 'n val, is totaal en al verval en sonde en onheiligheid en goddeloosheid. Nog 'n skrif wat die Here my gegee het, is Matteus 13. Hoor hierdie kragtige kragtige skrif. Dit is 'n ongelooflike skrif hierdie. Matteus 13 vers 41 tot 43. Luister wat gebeur as daai trompet blaas wanneer Jesus aree toe kom. Daar vertel jy wanneer Jesus die tweede keer afkom, die die die, die, die wederkoms wat Jesus weer afkom. Luister wat gaan gebeur. Luister mooi. Ek lees dit vir julle Matteus 13:41 tot 43. Die seën van mense sal sy engele is stuur en hulle sal uit sy koninkry verwyder almal wat ander mense in sonde laat val dit so hy gaan verwyder almal wat ander mense in sonde laat val dit en almal wat die wet van God oortree orait die wet daar kom die wet weer in preekie almal wat die wet van God oortree en sal hulle in die brandende oën gooi daar sal hulle huil en op hulle tande kners Dan sal die gelowiges in die koninkryk van hulle Vader skitter soos die son. Wie ore het, moet luister, my liewe broer en suster. Hierdie skrifte praat klip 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 steenhart. Daar's nie tyd om verder te dobbel met jou plek in die hemel nie. Dit het wat gebeur wanneer Jesus krom, wanneer Jesus afkom en die wederkoms. Ek bedoel wat wat is die volgende in ons kerke? Wie wa die kom nou volgende? Wat word nou weer goed gekeer? Wat gaan nou volgende? Oor? Ons is nou al homoseksuele wat vir jou kan preek. My liewe broers en susters, die boom word aan sy vrugte geken. Jy moet dit nie kyk in vlees nie, kyk het in gees. Verstaan jy as jy jou hart vir die Here gee, ontvang jy die Heilige Gees. Dit is die Heilige Gees gaan lei, gaan lees in jou boek wat is die Heilige Gees? Wat beteken gaan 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 lees wat beteken dit om heilig te wees? Nou as jy tot bekeerung kom, ontvang jy die Heilige Gees. Dit is God se gees. En as jy God se gees ontvang het, God wil nie saam met jou rond hureer nie. God wil nie saam met jou homoseksualiteit beoefen nie. Met God se gees binne jou, hy wil nie saam met jou saam met diere slaap en dronk word en afgodsdiens beoefen in jou Sabbatdag onheiligi. Verstaan jy? Dit is baie baie belangrik. Wat is volgende in ons kerke? Wat gaan nou volgende goedgekeur word? Wie gaan volgende vir ons nou begin preek? 'n uh, Sataniste uh, of 'n modernaar vir ons preek of pedofiele? of verkragters of God se Godslasteraars en dit is die ding nee is omdat ons slaap Ons mense sien nie die vyand vir wie hy is nie en en en, en ons speel nie die man, ons speel nie die bal nie. Die die probleem is nie die man, is nie die man nie, dit is die bal. Dit is nie die skepingswerk van God nie, dit is die boosheid wat van binne af uit die persone manifesteer. Dis hoe kom die Here sê in Efesiërs 6:12, ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lug. Ons Christene sal moet wakker word, ons sal om 'n tafel moet sit en besluit gaan ons terugdraai na die Here toe, want ons het 'n keuse of ons in kerke sit waar sonder vir ons die woord van God bring. Uh dat ek vandag vir jou sê, gaan kyk maar in die Ou Testament, hoe hoe lyk like die Levit, die hoofpriesters? Uh die leviete, die werk van die Here gedoen, was geroepde mense van die Here af. Hulle het die regspraak gedoen, hulle die die hoofpriesterskap gedoen, hulle die woord van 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 die evangelie na mense toe gebring. Jy kan jouself nie toe oproepe maak wat jy wil nie. En dit is waar die groot verskil kom, want by God word duidelik nie deelgemaak in hierdie besluite nie. Dis hoe so kom ons hierdie afvalligheid sien in die wat ons lewe Met dank vandag vir julle sê Satan het 'n stok gekry om die kerk mee te slaan deur hulle dwaas e optredes en besluite met die sinodus in die Kaap. Dit is wat gebeur met die NG Kerk. Hy het vir Satan 'n stok gegee. God waarsku Christene oor hofsaake tussen mekaar. Moenie jou help by heidene gaan soek nie. Daai woord uit Skrifte praat hart en duidelik. Ek gee vir julle die Skrifte wat die Here gee. 1 Korintiërs 6 vers 1 tot 11 sê die Here, moenie jou help by heidene gaan soek by hofsaake by heidene se uh, uh, regters gaan soek kyk nee dis hoe kom ons sien wat die sondes goed gekeer en reg gepraat en goed gepraat word onder die vaandeel van menseregte en liefde en genade dit is menseregte elke sonde word daaronder want almal het menseregte maar weet jy wat almal wil hemel toe gaan nou, die dag wanneer Jesus afkom moet Jesus van niemand vergeet nie maar niemand wil die Bybel gehoor sal nie Matteus 18:15 tot 17 hierdie twee skrifte gaan ek vir jou lees Matteus 18:15 tot 17 hoor hoor wat sê die Here hierso? Dit is dis kragtige skrifte. Hier sê die Here vir ons leiding. Uh as jou broer sondig, hoe hom op te tree. Luister hierso. Luister wat sê die woord. As jou broer verkeerd opgetree teen jou, gaan wys hom te reg waar jy jy eenkant alleen is. As hy nie na jou luister nie, het jy jou broer as hy na jou luister, het jy jou broer teruggewen. Maar as hy nie luister nie, neem nog een of twee met jou saam sodat hulle wat gesê word hierdie woord van twee of drie getuies uh bevestig kan word. En as hy nou hulle nie luister nie, sê dit vir die gemeente en as hy ook nie die, na die gemeente luister nie, moet jy hom as 'n heiden en 'n tollenaar behandel. Klaar so. Hierdie hierdie woord is jou riglyn wat vir jou sê, praat, praat en as hy dan nie wil luister nie, dan dan dan, dan behandel hom as 'n heiden, hom wil nie luister nie. Jy kan nie iemand help wat nie wil gehelp word nie. Hartenduelik en die Here weerdog as jy gepraat het te sy bloed van jou hande af. Matteus 18:21 en 22. Luister hierdie pragtige skrif die, die plig om te vergewe. Daarna het Petrus na Jesus toe gekom en gevra: "Here, hoeveel keer moet ek my broer vergeef as hy iets verkeerd teen my doen?" "Self sewe keer." Jesus antwoord hom: "Ek sê vir jou nie sewe keer nie, maar self 70 maal sewe keer." My liewe broer en suster, as jy met jou hart glo en met jou mond bely dat die Here Jesus God is, dat hy die Christus is, die Seun van God, dan is die deur klaar oop om gered te word. Maar pearefdag moet jy nog steeds bekeer jy moet jou sones ken herken bely daar en daarvan af distansieer en dit dit vertaan jy moet oop wees jy moet kan teregwysing tug teregwysing vermaaning is alles deel van jou geeslike groei van God is saam met God Jy kan God nie met sonde behaag nie. Ons weet die Bybel praat hart en duidelik en dis nie ons wat oordeel nie. Dis nie die Christene wat oordeel nie. Dis die Bybel wat sê 'n homoseksueel sal nie die hemel toe gaan nie. Dis nie ek wat dit sê nie. So om vir my te sê ek oordeel of ek dink ek is beter as hulle of vir kyk af of ek is geestelik hoogmoedig is 'n is 'n is 'n leuen wat van Satan af kom. Op die einde van die dag dis die Bybel wat dit sê. Dis nie ek wat dit sê om vir my te sê ek oordeel, ons net so goed jy sê God oordeel. Dat ek vir sê duidelik Volgens die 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 besluite wat geneem word in die sinodes in die NG Kerk, is dit vir my hart en duilik dat daar baie valsheid in die kring van die sinodes 'n uh, beweg, daar's baie valsheid in die kring van die sinodes en die stem van God is van kardinale belang by elke besluit van die kerk. Dit gaan nie, dit gaan nie oor jou opinie of oor jou opinie of oor my opinie, dit gaan alles oor God se opinie. Die Heilige Gees moet die praatwerk doen. As jy tot bekeering kom, ontvang jy die Heilige Gees. Dit is Dit is nou God se Gees waarvan ons hier praat. Gaan lees wat beteken die woord heilig met met God se Heilige Gees binne jou, moet jy die vrugte kan dra van die Gees. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie. 'n Slegte boom houkie goeie vrugte nie. Met God se Heilige Gees binne jou, moet jy 'n voorbeeld vir die wêreld kan wees. Jy moet jou lamp volle en jy moet die lig laat uitskyn as voorbeeld van ander. Jy moet Jy moet soud wees en soud brand. Uh, God wil nie saam met jou horeer. God wil nie saam met jou homoseksualiteit beoefen. Die God wil nie saam met jou steel of dronk word nie. Dit die woord sê bewys jou dare met dare wat by jou bekeering pas. Bewys jou bekeering met dare wat by jou bekeering pas. Uh, God het skrifte op my hart geleef wat ek gou met julle gaan deel. Um ek lees dit vir julle. Die eerste skrif wat ek lees is Handelinge 26 vers 18. Handelinge 26 vers 18. Jy moet hulle ooe oopmaak sodat hulle van die duisternis tot die lig en van die mag van Satan tot God kan bekeer. Deur en my te glo sal hulle sondes vergewe word en sal hulle deel word van die volk van God. Vers 20. Ek het eer vir die mense in Damascus en in Jerusalem en toe deur die hele Judea en daarna vir die heidene nasies gepreek dat hulle tot inkeer moet kom en hulle tot God moet bekeer en dit moet hulle bewys met dare wat by hulle bekering pas. So jy moet jou jy moet jou jy moet jou bekering bewys met dare wat by jou bekering pas. Baie baie belangrik. Hier sê die woord self, die Here gee my noge skrif. 1 Johannes 1:6. Luister hyso. As ons beweer dat ons aan hom deel het en ons lewe in duisendes dit is in sonde lieg ons en handel ons nie volgens die waarheid nie. So as jy sê jy's 'n kind van God of jy lewe in Jesus Christus, maar jy lewe nog steeds in sonde, as jou bewys van be bekering vals en die gees wat binne jou is nie opreg van God af nie, hart en duilik, dan een van die mooiste belangrikste skrifte in die hele Bybel vir my is 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. Hier sê die Here vir ons 'n uh, uh, Jy sê, "Is hierdie Here vir ons? Hoekom hoe het Jesus aarde toe kom? Wat het hy hier kom doen? En hoe identifiseer jy of 'n persoon die Gees van God het ontvang het en of hy 'n kind van die duiwel is?" Luister hier, so, dis baie behartigelik op hierdie skrif. Ek kyk ek na 'n mens en hierdie Bybel sê, hierdie skrif sê vir my, wat wie lewe binne jou lewe kan ek Jesus binne jou sien of sien ek die duiwel binne jou? Luister mooi, ek lees dit vir julle. 1 Johannes 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. Julle weet dat Jesus gekom het om die sondes weg te neem en daar is geen sonde in hom nie. Iemand wat aan hom bly hou, nie aan met sondig nie. Iemand wat aan hom sondig het hom nie gesien nie en ken hom nie. Liewe kinders, moenie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe is regverdig soos hy regverdig is. Wie aan hom sondig doen behoort aan die duiwel want die duiwel hou van die begin af aan met sonde en die seun van God het juist gekom om die werk van die duiwel tot nul te maak. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie omdat die Gees, dit is die Heilige Gees van God in hom bly en hy kan nie meer sondig nie omdat hy uit God gebore is. Hieraan is dit duidelik wie kinders van God en wie kinders van die duiwel is. Iemand wat nie 'n regverdige lewe lei nie, nie sy broer liefhet nie, behoort nie aan God nie. My liewe broer en suster, dit is klip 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 steen hart dat ek vandag vir julle sê jy weet as jy die gees van god ontvang het Moet jy weet, weet jy gaan deur beproewings en verdrukking gaan want uh, Mattheus 4, jy kan jy kan jy gaan lees, Jesus was self deur beproewings en verdrukking. Hy was self deur deur Satan beproef uh, daar in die woestyn. En Jesus sê vir ons jy sal soos goud sal jy gelouter word. Uh, die Here wil hê ek moet skrifte gee daarvoor want dit wat uit my mond uitkom moet ek kan bevestig met skrif en die eerste skrif wat die Here gee is 1 Petrus 1 vers 6 en 7. Ek lees vir julle, luister hierdie pragtige skrif van die woord van God. Verheug julle hieroor. Selfs al is dit nodig dat jy 'n kort tydjie bedroef gemaak word deur alle rande beproewings sodat die eegtheid van julle geloof getoets kan word. Julle geloof is baie kosbaarder as goud en goud wat vergaan. Self die suiwerheid van goud word met vuur getoets en die eegtheid van julle geloof moet ook getoets word sodat sodat dit uhm um, skielik tog 'n verkoning net hierso hieroor bly. Sodat dit lof en heerlikheid en eer waardig mag wees by die wederkoms van Jesus Christus. So daar sê die Here, jy sal deur beproewings en verdrukking gaan, maar wie intheid volhou, as da regwees as Jesus Christus kom. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee het, jy sal gelouter word, jy sal soos goud gelouter gelouter word. Markus 9 vers 49 en 50. Hoor hierdie kragtige skrif, sout en vrede. Luister hierop. So. Markus 9 Nie 49 en 50 wat die Here vir my gee, almal saam met vuur van beproeving gelouter word. Sout is goed, maar as sout sy krag verloor het, waarmee sal 'n mens dit weer sout maak? Jy moet werklik sout wees en in vrede met mekaar lewe. So die sout beteken dat ons gaan nie sonde goed praat nie. Ons gaan nie ons gesigte wegdraai van die sout van van die van die van die sones af nie. Jy moet kan vrugte dra. Jy moet goeie vrugte kan draai. Jy moet die sout die sout van die aarde wees. Die Here sê self dat jy moet vrugte dra of jy word uitgekap. Uh, in, in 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 ek lees vir julle Lukas 13:6 tot 9. Daar staan geskrywe. Daarna het hy hierdie gelykenis vertel. Luister mooi wat die Here hier sê. 'n Man het 'n vyeboom gehad wat in sy wingerd geplant was. Toe hy vrugte daaraan kom soek, maar niks kry nie, sê hy vir die tuinier: "Kyk, dis nou al 3 jaar dat ek aan hierdie vyeboom vrugte kom soek en ek kry niks nie. Kap hom uit." Waarom moet hy langer die grond uitput? Maar die tuinier het geantwoord: "Meneer, laat hom nog in hierdie hierdie jaar staan. Ek sal die grond rondom hom omsit en bemest. Miskien sal hy dan volgende jaar vrugte dra, maar so nie kan u hom uitkap." My liewe boetie en sussie. Dis baie baie belangrik dat die tuinier is Jesus Christus en hy in hy in die eienaar is God daarbo in op die troonstoel en en God kry nie vrugte aan sekere mense wat hulle self Christene noem nie en, en hy wil julle uitkap en, en hoe die tyd nader dit is ons middelaar uh, Jesus Christus wat hy intree en sê Here ek sal hulle bemes hy sal nog meer werk in jou doen om te kyk of jy vrug dra en as jy nie vrug dra nie uh, dan kan jy maar uitgekap word en dit is baie belangrik dat jy sal vrug dra of uitgekap word jy moet 'n keuse maak wil jy hemel toe gaan of wil jy hel toe gaan want die kite gaan nie in die middel rond vlieg jy baie baie belangrik ons mense sal moet besef Ons Christene, dat nou die menslike liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid. En die Woord leer vir ons dat ons vyand nie teen vlees en bloedies, maar teen elke bose mag in die lig. Efesiërs 6:12. Die Woord is hart en duilik. Dit staan in die Skrif van God, ons stryd is nie teen vlees en bloedie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. So wie is jou ware vyand? Nie witbrein of swart mense nie. Dit is die geeste buitekant en of Satan, soldate uitstuur en gees of vir vlees wat hy deur mense manifesteer, wat hy mense misbruik as vestings om sy vuil werk te doen. Jy moet dit kan identifiseer en met die regte vyhand beklei. Verdraai Satan wil hê ons moet mekaar beklei. Dis wat hy wil hê. Hy wil hê ons moet mekaar doodmaak en vervloek en sleg sê en beskinder. En as jy dit doen, dan speel jy natuurlik 100% in sy kraal in. So die probleem So die probleem is nie die skepingswerk van God nie, maar die bose mag wat van binne af uit die persoonheid manifesteer. Dit is die ware vyand. In ieder en elk van ons se lewens, 'n boom word natuurlik aan sy vrugte geken. Soms is daar geestelike deure van sondes in, in mense se lewens opof dit nou deur hulle self of deur hulle bloedlyne kom. Ik kan nie die Heilige Gees vir ons sê so geestelike deure van sondes. Verstaan jy van die sondige natuur in hulle lewe of dit nou deur die bloedlyne kom. Onthou God sê in Jesuas 20:2 tot 6 dat hy straf tot in die vierde geslag van die wat my haat, my betoon sy liefde tot aan die duisend slag van die wat hom liefhet. Ons moet besef en ons moet weet, die eerste gebod sê jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand, met al jou krag. En ongelukkig het baie van ons voorgeslagte betrokke geraak by oorlog en moord en selfmoord en huurery en in okkultisme en, en afgodsdiens en valse gelowe. En enige persoon wat die Here liefhet soos die eerste gebod, sal homself nie betrokke maak by daai bose optredes nie definitief nie en dan sal die Here na ielike respekteer en liefhê soos hy van ons verwag. Ek wil vandag vir julle sê dat ehm um Ja, uh, uh, da, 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 da kan fasting deur 'n die persoon manifesteer en, en Satan kan ook om regte vat wat nie aan hom behoort nie. Uh, Veral is in die vir alles in die lewe daar het doel hoekom dit met ons mense gebeur en ja, die geestelike krag van baie van ons, die geestelike krag ken ons kerk nie meer. Die menie, baie van ons geestelike leiers, baie van ons Christene ken nie geestelike krag van die Heilige Gees nie. Jy weet ons gaan sonder kerk toe luister na die woord, sing 'n paar liedjies, drink 'n koppie tee of 'n koppie koffie, eet 'n koek, suster, ons gaan huis toe en dan so somer gered ook. Maar weet jy wat ons ken die geestelike krag van God se koninkryk glad nie meer nie. En die woord staan daar dat Dikty die die, die, die krag van die Heilige Gees. My liewe boetie en sussie, ek wat met bevryding werk, die krag van die Heilige Gees is soos een groot tsunami. Niks maar niks kan teen die, die bose krag van dit teen nie kan kan nie die die teen die, die, die krag van die Heilige Gees staan nie. Die bose magte kan nie teen die krag van die Heilige Gees staan nie. Alles in die naam van Jesus natuurlik. Die Woord se Johannes 14:12. Hoor hierdie kragtige skrif. Dit staan in die Woord om die boek vol te maak. Hoor die woord van die Here. Dit verseker ek julle, wie in my glo sal ook die dinge doen wat ek doen en hy sal nog ter dinge as as dit doen omdat ek na die Vader toe gaan. So die Here gee vir ons hier bevestig in sy skrifte woord dat ons nog groter dinge as hy sal doen. En weet jy wat sien ons dit? Sien ons dit in ons kerke? Sien ons sien ons dit in ons land, in hierdie wêreld. Ons sien dit nie en dit is groot teken vir almal van ons rooi ligte wat vir ons sê daar's groot fout, groot fout in ons land in in ons geestelike uh uh aspek van ons geloof en 'n uh, geestelike. Mense is geestelik siek hier buite, nie net in hierland maar in die wêreld. En uh ja, Jesus het dit geprof teer en as dit nie waar word nie as sy woorde nie waar word nie dan beteken dit hy het, het gelieg en na die Bybel nie die waarheid is nie. Daar word van geestelike gawes gepraat 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11. Dit moet in jou kerk moet dit manifesteer. Elke geestelike gawe moet in jou kerk sigbaar wees. Baie baie belangrik en dan 1 Korintiërs 4:20 Een van die mooigste mooigste skrifte in God se woord. 1 Korintiërs 4:20 Hoor die woord van die Here. Die koninkryk van God is nie 'n saak van praatjies nie, maar van krag. So watse koninkryk is nie 'n koninkryk van net te klomp praatery en praatery en praatery nie dis 'n dis is 'n koninkryk van krag die krag van God die krag van die Heilige Gees moet manifesteer moet sigbaar wees in almoer se lewe baie belang jy glo nie uit die Gees kan die Heilige Gees nie kort, ek koer te kan hom nie sien nie dan wil ek vandag vir sê dan moet jy glo jy moet glo ook in Satan en sy bose magte as jy nie glo nie in Satan en sy bose magte kan jy onmolik ook nie glo in die Heilige Gees nie maar jy moet ook 'n verhouding met God hê dis baie baie belangrik Jyal moet onthou dat die Here die krag het. Die Here kan enige siekte, gebrek en kwaal genees. Dit is Hy wat blindes laat sien, dowes laat hoor, verlammes laat opstaan en dooies wakker maak. Dit is Hy wat demone uitdryf. Dit is Hy wat die egte suiwer evangelie van Jesus Christus na die wêreld, na die armes toe bring. My liewe boetie en sussie, kyk hoe sterf ons mense aan kankers in die hospitale. Kyk hoe word ons vermoor, verkragt, besteel, verdruk in hierdie land. Vir alles is daar 'n doel en 'n rede. Nee, ons moet ons moet gaan selfondersoek doen. Ons moet terug beweeg na die tekenbord. Toe vir God is dit ongelooflik baie baie belangrik. Jesus is Jesus is ons enigste middelaar tussen ons en God. Jy weet baie mense aanbid die skepping in plaas van die Skepper wat hulle die persoon wat voor hulle staan aanbid. Dis amper soos hierdie Romeins Katolieke, soos hierdie ou en nuwe apostolkerke waar hulle die skepping aanbid in plaas van die Skepper. Ehm um, Opeerefeidag. Ja, daar's 'n middelaar tussen jou en God en dit is Jesus Christus. Dit is nie koer of jy dan koer dan Jesus dan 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 God nie. Jy het een middelaar en dit is Jesus Christus. Baie baie mense dink dat ons self ons eie persoonlike verhoudings met die Here kan kan hê en dat as jy die gees van God opvang, moet jy natuurlik God se stem kan hoor. Nou baie baie langryke aspekte aspekte wat die Here op my hart kom lê is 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 'n daar's da baie dubbelsinnigheid Uh, oor die doop en oor die sabbatdag en oor nagmaal en oor die grondsituasie in ons land en ek ek gaan so vinnig as moontlik gaan ek deur hierdie skrifte werk wat die Here op my hart geleer wat daar baie dubbelsinnigheid is en soveel verdeeldheid is onder ons Christene. Jy weet mense beklei oor die doop groot doop, klein doop. Ek was al by soveel mense dat hulle beklei oor die groot doop, klein doop en die Here vir my kom leer Daar is 3 maniere hoe jy die Heilige Gees van God kan ontvang. Jy kan gebore wees daarmee soos uh, byvoorbeeld met Johannes die Doper, hy was gebore met die Heilige Gees, dit was God se wil geweest. En dan natuurlik het die Here vir my kom wys, klein doop, groot doop, maak nie foom saak nie. Almal elke doop dra sy goedkeuring en uh, die Here dit ook kom staaf en bevestig met my wat hy dit kom staaf en wat hy vir my kom sê, ek kom leer dit dat uh, as jy lees in Matteus, ag in Handelinge 10 vers 44 tot 48, Handelinge 10 vers ehm um, 44 tot 48, daar sal jy dit sien dat mense die Heilige Gees ontvang het nog voordat hulle eers gedoop was. Verstaan jy daai Heilige Gees oor die mense kom nog voor hulle gedoop is en dan by die die volgende hierdie die derde een is waar Mense wel gedoop is en nooit die Heilige Gees ontvang het. In Handelinge 19 vers 1 tot 7 wat Petrus by die mense kon vra, het hulle julle is gedoop, het julle die Heilige Gees ontvang? Hulle sê net maar, "Wilt dit ons nog nooit van hom gehoor het." Toe hy gebid tot die Vader en uh, hulle die hande opgelê het, toe ontvang hulle eers die Heilige Gees. So ek wil vandag daardeur hê die Here vir my kom leer dat ek ook vir julle kan leer dat Hy kan jou 400 500 keer in die water doop as jy klein is, dan kan jy 500 keer doop as jy groot is in 'n swembad. Op die ander sy daag God het totaal en al in beheer oor wie hy die Heilige Gees uitstort. Baie baie belangrik. God is in totaal en al beheer, want in die geval van Handelinge 10:44 tot 48 het mense hulle was nog eers gedoop, maar hulle klaar die Heilige Gees ontvang en in Handelinge 19 vers 1 tot 7 het die mense, hulle was klaar gedoop gewees maar hulle het nooit die Heilige Gees ontvang nie. Hoekom? Want alles is in God se hande. Jy sal ook lees dat uh uh, uh daar was 'n man met die naam Simon in Handelinge 8. Luister baie baie mooi. Handelinge 8. Daar was 'n man Simon wat ook gelowe geraak het. Hy het ook gedoop, maar hy het nooit die Heilige Gees ontvang nie. Hoekom nie? Omdat die Bybel ons leer hy was verstrik aan sondes geweest. Verstaan jy sondes kan 'n muur tussen jou en God maak en dis hoekom baie van ons Christene het het, het gelowige word ons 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 is gedoop of jy nou klein of groot is, maar as jy nooit die Heilige Gees ontvang nie, hoekom? Omdat daar nie bevryding plaasvind, omdat daar nie sonne belynes nie. Daar's 'n muur tussen ons en God en baie baie Christene, baie Christene, miljoene Christene kan nie God se stem hoor nie en alles is die rede vir Satan, die sondes in jou lewe wat mense nie vir los en reg bevry word nie. Dis 'n harde waarheid wat verkondig word en kap Satan kapitaliseer natuurlik op daai fout en nie net die in die kerk en baie ander kerke ook. God is in volle beheer oor wie waar wanneer hy die Heilige Gees oor 'n persoon uitstort en soos ek sê ek kan jou 500 keer doop as baba ek kan jou 500 keer doop as jy grootes in die swembad dis dit nie God se wil is dat jy die Heilige Gees ontvang jy sal jy dit nie ontvang nie want God is God is en was nog altyd in beheer Hy het die keuse oor wie hy die Heilige Gees uitstort en dis hoekom gehoorsaamheid so belangrik is om op te tree dat die Heilige Gees natuurlik uh, toestemming gee. Ons het nie die reg, ek en jy, ons het nie die reg om autoriteit of die autoriteit om te besluit wie gaan hemel toe en wie nie en wie ontvang die Heilige Gees en wie nie. Alles is in God se hande en hy hy is God. Verstaan jy? En ons is ons is net instrumente van hom. Uh, hy is nie ons instrumente, ons is sy on instrumente. Daar nou, mense is gedoop. Mense word gedoop en uh, in, in die Bybelse tyd en Johannes die Doper tyd, mense het gedoop as hulle tot bekering kom en van daardie tyd word baie mense gedoop vir die godsdienstige ritueel daarvan en ja, die Here het my kom leer dat Dit is ook maar 'n halwe waarheid wat verkondig word op die ander verdag enige doop is vir die Here aanvaarbaar maar sonder belydenis dit is kritiek dis baie belangrik dat mense en laat die grond goed voorberei word laat mense weet wat 'n sonde wat is nie sonde nie wat hulle geleef word en dan nie net sonder belydenis sal doen nie maar ook bevryding ontvang sodat siel gees vlees verstand in hart gesuiwer sal word van die geestelike regte wat Satan natuurlik oor ons mense baie mense is vasgevang in die gevangenskap van die bose uh, uh, okkultes hier buitekant dan wil ek net vinnig roep weg op die grond oor die grondkwessie praat. Ek wil vandag vir julle sê, nie een van ons kan gaan praat vir 'n ander hier buitekant nie. Die oordeel straffe vergelding kom die Here toe. Ons was nie daar wanneer grond gekoop is nie. Ons was ook nie daar wanneer grond gevat is nie. Ons is, ons was nie daar as grond gesteel is nie. En as daar as as daar grond gesteel was, sal die bewyse natuurlik by 'n polisiestasie opgeskryf staan. As die grond aan iemand, iemand anderste behoort het, sal dit op papier staan. Maar ek wil vandag vir jou sê dat die oordeel straf en vergelding kom die Here toe. En ons kan nie sa, ons kan nie praat vir ander mense nie. Elke persoon sou moet rekenskap vat uh, vir sy daar hier buitekant en ek wil vandag vir jou sê dat uh, daar's een manier vorentoe vandag luister baie baie mooi en Matteus 6:14-15 as ek vandag voor die hele Suid-Afrika moet staan het ek een skrif wat ek vir die hele wêreld sal lees en dit is Matteus 6:14-15 die Here sê vir jou as jy nie ander mense kan vergewe nie Daar kan ek jou nie vergewe nie. So ek weet nie van jou nie. Ek sal baie graag vergewe word vir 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 die foute wat ek gemaak het en al gemaak het en al hoe dit kan gebeur as ek aan ander mense kan vergewe en weet jy wat Jy moet mee se kan vergewe as jy hemel toe wil gaan want selfs Jesus het aan die kruis sê Here vergewe want hulle weet nie wat hulle doen nie. Maar op 'n ander van die dae, daar's een manier, daar's een pad vorentoe en dit is ons moet mekaar vergewe. Baie baie belangrik. As jy nie kan vergewe nie, dan as jy meer aswelkom om jou eie kop te volg, jou moontlik jou eie stuk grond te gaan steel of kan vat en kan opbou en doen wat jy wil, dis jou wil, dis nie God se wil nie. Op 'n ander van die, die dae, ons het 'n keuse. Ons kan mekaar vergewe. Dit is soos 'n vrou wat verkragt is. Verstaan jy toe sê hom sy kind was sy moet op die oue vyf dag daai persoon wat haar verkrag het moet sy kan vergewe maar vir elke oks is daar 'n reaksie as jy daai persoon vergeef, dan word sy verlos en vrygemaak van die kettinge wat om haar voete geplant is, maar sy gaan nie noodwendig haar maaglikheid weer terugkry nie. Vertooi ek ook my besigheid, as ek almal vergeef wat my leed aan gedoen het, beteken dit nie nou as ek almal kan vergeef, nou kry ek my besigheid weer terug nie. Dit is onvoorwaardelik. As jy iemand vergeef, vergeef jy iemand onvoorwaardelik soos jy wil hê Jesus Christus moet jou vergewe, so moet jy ander kan vergeef en voortoebeweeg. En daar's jy gaan nie om angelsel dat die woorde so mooi jy gaan nie 'n toekoms in die verlede vind nie. Alrite, die toekoms is nou kyk vorentoe, werk saam, vat hande, vergewe mekaar en ehm um, maak God die fondamente, riglyne en kompas van hierdie land. Dis baie baie belangrik. So ja, daar's een manier vorentoe, nie om te kwaad vir kwaad te vergeld nie. Vertyd die woordleer ons ook om nie kwaad vir kwaad te vergeld nie. Die woordleer ons ook om wraak te gaan pleeg. Die woordleer ons om te vergewe want as jy nie aan ander mense kan vergewe kan God jou nie vergewe nie. En weet jy wat as jy wil Bybel toe gaan, ag jemel toe gaan, moet jy die Bybel kan gehoor staan so baie baie belangrik. Dan iets baie baie belangrik wat die Here ook op my hart kom lê het wat 'n groot 'n uh, 'n uh, teentredigheid in die kerke bring is die Sabbatdag. Dat ek vandag vir jou sê die Sabbatdag van die Here gaan kyk vandag as ons net kyk na die NG Kerk Hoe lyk 'n Sabbatdag van die lidmate van die NG Kerk? Weet jy wat? Jy sal hulle op 'n Sondag na kerk sal jy hulle op die sportpavilioene sien waar hulle sport gaan kyk. Hulle sal in besigheid sit. Uh, hulle sal werk op 'n Sondag. Hulle sal besigheid doen. Hulle sal in shopping malls rondhang en hulle sal uit eet in restaurante. Weet jy hulle hoekom? Omdat hulle daai dag nie heilig nie, omdat hulle daai dag nie respekteer nie. Dit word ook nie vir hulle geleer nie. Die Bybel en God is baie baie streng op die Sabbatdag. As jy die Sabbatdag onheilig het in die Ou Testament het hulle jou doodgegooi met klippe. Vandag ontvang jy genade met jou sondes kan herken, bely en daarvan distansieer. Soos die vrou met oorspel betrap is, uh jou sondes jou vergewe gaan uit en sonder nie meer nie. So ek wil vandag vir julle sê gaan kyk wat dit Nehemia gedoen toe hy in Nehemia 13 toe hy in Jerusalem kom. En die mense doen besigheid op God se dag. Jy sal jou antwoord in die Bybel kry. Ses dae kan jy maak wat jy wil, maar die sewentedag is die dag van die Here. Jy moet dit respekteer, jy moet dit heilig. Alles tot eer van van jou Skepper en jou Saligmaker, jou Verlosser en Koning Jesus Christus, en jy moet die Bybel kan gehoorsaam. Wat help het jy hulle noem, "Here, Here," en hulle gehoorsaam nie my woord nie? Baie Christene se Sabbat val op 'n Saterdag, baie oure uh, Sabbat op 'n Sondag, dit wanneer jy kerk toe gaan, dis jou dag van die Here, dit wanneer jy rus, die dag aan die Here opoffer en Romeine 14:12 leer die Here vir ons om mekaar Romeine 14 vers 1 tot 12 leer die Here vir ons om mekaar as Christene te respekteer. As jy jou dag op 'n Maandag het tot eer van die Here en ek het my dag op 'n Sondag en jy dit op 'n Saterdag, moet ons mekaar kan respekteer want as ek dit op 'n Maandag doen, doen ek dit tot eer van die Here en as jy dit op 'n Saterdag doen, doen jy, doen jy dit ook tot eer van die Here en as ek dit op 'n Sondag doen, doen, jy, doen jy dat ook tot eer van die Here. So ons moet mekaar kan respekteer vir die Sabbatdag, maar ons moet dit kan respekteer. Daai dag heilig, nie besighede doen nie en die Here verheerlik deur ons gehoorsaamheid aan die dag heilig. Dit is vir God ongelooflik ongelooflik baie baie belangrik. Dan wil ek vandag vir jou sê dat as ons opstaan vir die koninkryk van God, wie gaan dit doen? En as jy werklik die Heilige Gees van God ontvang het, moet jy kan vrugte dra, jy moet die Bybel kan gehoorsaam, jy moet die Bybel in praktyk op jou lewe kan neersit. Baie baie belangrik. Dan kom ek by iets wat baie baie sterk op my hart gedruk is en dis die nagmaal in die kerk. Baie baie belangrik. My liewe boetie en sussie, ek stap in die, in die kerke in en dan sien ek jonkindertjies wat nagmaal gebruik en weet jy wat ek wil vandag vir julle sê? Dat kinders is die room van God se koninkryk en kinderval onder die saligheid van die ouers. Wat weet 'n kind van sonde? 'n Kind is so onskuldig en tog laat die ouers wat die priester hoof en koning van die huis is, wat die Here toevertrou het om daai kinders groot te maak. Die ouers laat toe dat daai kinders 'n uh, nagmaal gebruik en baie van daai kinders verstaan dit nie eers waaroor dit gaan nie en ja jy is onder die saligheid van die ouers tot jy 18 is tot jy mondag is wat jy jou eie besluitneming kan maak en dis hoe die Here my kom leer dit en volgens my volgens die riglyne van die woord is dit verkeerd om rede die ouers die verantwoordelikheid te uh, vat om om die kinders groot te maak tot ereverering van ons koning en verlosser saligmaker Jesus Christus Vir die Here is vir die Here is die nagmaal ongelooflik baie belangrik en baie mense verstaan nie die erns van die saak wanneer hulle nagmaal gebruik nie. Ek weet van homoseksuele mense wat in die kerk instap, nagmaal gebruik, daai uitstap en net aangaan met hulle sondige lewenswyse. En weet jy wat? Die Woord sê dis hoekom so by hoekom daar so baie siektes is, dis hoekom dat daar so baie sterftes is. Dis maar een van baie redes hoekom mense siek word en hoekom mense hulle lewens verloor. Hoor hier die skrif. Mense moet hulle harte kan ondersoek. Hoor die woord van die Here. Luister mooi wat ek van daardie sê. Drink daai koppie koffie, daai koppie tee. Luister wat die Here op my hart lê. Dis hoekom selfondersoek, belynes van sonde, so belangrik is dat jy jou self sou ondersoek en suiwerheid en heiligheid voor die Here uh, sal kom. Luister, ek lees vir julle 1 Korintiërs 11:27 tot 32 wat die Here vir my gegee het. Elkeen wat op 'n ongepaste wyse van die brood eet of uit die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die sonde teen die liggaam en die bloed van die Here, maar elkeen moet eers homself ondersoek Voor hy van die brood eet en uit die beker drink, want hy wat eet en drink sonder om te besef dat dit die liggaam van die Here is, bring daardeur 'n oordeel oor homself. Daarom is daar baie swakkes en sieklikes onder Here en sterf daar baie van julle. As ons onsself vooraf reg ondersoek het, sou ons nie onder die oordeel gekom het nie, maar nou word ons deur die Here geoordeel en getugtig sodat ons nie saam met die wêreld veroordeel sal word nie. My liewe boetie en sussie, daai skrif praat hart en duidelik en ek wil regtig vir jou sê as jy nog nooit sonder sonder beleines gedoen het en bevryding deur gewerk het voor jy Na 'n mooi oud nie, is my raad vandag aan jou om dit voor die Here te herken en te bely. Deur onkunde het jy 'n halve waarheid gehoor en 'n mens maak foute. Deur ongekunde gaan my volk aan ge gebrek aan kennis gaan my volk ten gronde. Dis wat die woord ons ook leer en dis baie baie belangrik dat jy die Bybel sal lees en verstaan en reg sal optree tot lof en eer van die koninkryk van God. Dan baie baie belangrik eh uh, foute wat die inge kerk veral maak en daar's baie ander kerke wat ook hierdie foute maak en dit druk vandag op my oh, die Here druk dit op my om dit hartenduelik aan julle te stel. Mense wat konserte en besighede in, in God se kerk en God se huis doen, luister baie groot, baie baie mooi. Konserte en soos Afrikaans is groot. Classics is groot, gospel is groot en selfs idols is binne van ons kerke gehou en dan is daar oowe baie ander 'n uh, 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 kunstenaar wat binne ons kerke optree en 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 ek wil vandag vir julle sê dat enige vorm van besigheid in God se huis geen seën dra nie, geen vrug dra nie. Uh, ek weet van een kerk wat se getalle verskriklik versleg het en hulle finansies het versleg en daar's tot personeel wat op die ouene van die dag hulle werk verloor het deur swak besluite deur die leierskap deur die bestuur van die kerke. Ek wil vandag vir julle sê wat leer die Bybel ons van besigheid uit in God se huis en God se kerk. Daar staan geskrywe: My liewe broeders en sissies, vir elke geestelike leier wat vandag na my luister, of jy in die Engelkerk is en of jy in die AGS is en in die Lewende Woord, maak nie saak watter kerk jy is. As jy 'n geestelike leier, 'n dominee, pastoor, leraar, priester, profete, luister na die woord van die Here, waar die Here julle waarsku om nie besigheid in sy huis en sy kerk te doen nie. Luister na die woord van God. Die eerste woord Die eerste skrif wat die Here, die Here het vier skrifte vir my gee uit, vier evangelies om julle hart en duidelik te kan waarsku. So julle kan nooit omdraai en sê Here, ek het nie geweet nie. Johannes 2 vers 14 tot 17. Hoor die woord van die Here. Op die tempelplein het hy die verkopers van die beeste, skape en duwe gekry en die geldwisselaars wat daar sit. Toe het hy met toukies geswoep gemaak en almal uit die tempel uitgejaag, ook die skape en die beeste, die geld van die geldwisselaars het hy op die grond gegooi en hulle tafels omgekeer. Vir die mense wat die duwe verkoop het, het hy gesê: "Vat hierdie goed hier weg. Moet nie hy van my vader se besigheidsplek maak nie." Toe het sy disipel daaraan gedink dat daar geskryf staan: "Die liefde vir U huis verteer my." My liewe broers en susters, dis hart en duidelik vir elke geestelike leier. Jy wil voorstap in die kerk, jy wil in die naam van die Here wil jy praat en optree, dan moet jy 'n voorbeeld kan stel vir die wêreld hier buite. Kan nog geskryf. Die Here gee jou nog 'n boek uit die evangelië uit. Ons gaan na Lukas 19:45 en 46 toe. Jesus het na die tempel toe gegaan en die handelaars begin uitjaag. Hy het vir hulle gesê, "Daar staan geskrywe, my huis sal 'n huis van gebed wees, maar julle het dit in 'n rowersnes gemaak." Ja, en hulle het dit in 'n rowersnes gemaak. Hartendelik praat die Here in daai skrif nog 'n waarskuwing, hy het nog 'n evangelie. Dan die volgende skrif is wat die Here gee, dit is Markus 11:15 tot 17. 15 tot 17. Ek lees dit vir julle. Hulle kom toe in Jerusalem aan. Jesus het na die tempel toe gaan en die mense wat op die tempelplein besig was om te koop en te verkoop, daar begin uitjaag. Die tafel van die geldwisselaars en die stoele van die duwe verkopers het hy omgegooi. Toe het hy die mense geleer en hulle gesê, "Staan daar nie geskrywe, my huis sal 'n huis van gebed vir al die nasies wees nie, maar julle het dit in 'n rowersnes gemaak." Baie belang, dan die laaste skrif, die laaste evangelie wat die Here vir my gee, sê so die Here gee vir julle vuur vier vier waarskuwings vir oggend. Uh, Mattheus 21:12 en 13. Luister mooi na die woord van God. Jesus het die tempel toe gegaan en al die mense wat op die tempelplein koop en verkoop, daar uitgejaag. Die tafel van die geldwisselaars en die stoele van die duwe verkopers het hy omgegooi en hulle gesê daar staan geskrywe my huis sal 'n huis van gebed wees, maar julle maak dit 'n rowersnes. My liewe boetie en sussie, elke geestelike leier laat vergonig na my luister. Onthou altyd, neem kennis, let wel, luister baie mooi wat ek sê vandag. Jesus was vol van die Heilige Gees. Toe is so opgetree by die tempel, toe hy mense daar verjaag het. Baie baie baie, baie belangrik. Nader het die Here gesê dat die tempels, dat die kerke, die huis van God 'n speelplek vir mense word en vir God is die kerk so belang dat hy Petrus en Paulus uitgestuur het juis om kerke te gaan stig. So die huis van God, die kerk van van die Here, is baie baie belangrik. Ons weet die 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 die, die tempel van God is jou liggaam. Ek verstaan dit die geestelike kerk van God, die een liggaam van Christus, maar die kerk is 'n samekoms van Christene, die gemeenskap van die aliks wat daar by mekaar kom en dit is nie 'n plek, dis nie 'n rowersnes nie, dit is nie 'n plek uh uh om besigheid te doen nie en op 'n ou van dag sal die moslems, dink julle die moslems sal dit in hulle tempels toelaat? Nee my liewe broer en suster, alles gaan oor respek vir God en vir jou geloof. Die kerke se heilige plekke, plek van gebed, dit is nie 'n rowersnes nie. Op wie stel jy jou vertroue? Op God, op God of op Mammon? Da dit vertaal my punt baie mooi. Daar's funksies 'n Konferensies wat in ons kerke gehou word waar geld gevra word vir toegang of 'n verdeelname, vertaai vir jou om na daai funksie of na daai kerkkonferensies toe te gaan, moet jy R200 betaal of vir R50 of jy moet R100 betaal om deel te word van daai konferensie of daai funksies en dadelik, dadelik word die arme mense daardeur uitgesluit. Die Here hou niks daarvan nie. Dit is hoekom daar, daar's absoluut niks verkeerd om 'n dankoffer te neem nie. Verstaan jy mense wat het wat wil gee, wat die Here op hulle hart gedruk sal natuurlik 'n dankoffer gee. En elke Christen, elke Christen, almal van ons wat onsself Christene noem, ons, ons is verantwoordelik om vir die kerk met ons tiendes te ondersteun en natuurlik met ons weeklikse dankoffers in die kerke. Dis vir God besvikkraklik vis, belangrik. Ons kan nie dobbel daarmee nie. Dan baie belangrik wat die Here nog 'n saak wat die Here op my hart gelê het, is die finansies in die kerk, tiendes en dankoffers. Dit bly God se geld. Weet jy wat jy as geestelike leier, jy wat deel vorm van die kerkraad, dit is nie jou geld, dit is geld wat inkom, die tiendes en die dankoffers, dis alles God se geld. Jy moet die finansies bestuur deur die opdrag van die Heilige die Heilige Gees moet deel wees van die besluitneming wat jy met daai geld maak. Jy kan nie net met daai geld maak soos jy wil nie. Ek het my eie bediening en elke sent wat daarin kom is God se geld. Ek kan nie die geld vat en maak daarmee wat ek doen en eet en party hou nie. Dit is God se geld. En weet jy my eie bediening is daai geld en kom die Here sê vir my waarvoor is daai geld waarvoor moet dit uitgaan of dit vir wedewes is en of die Here laat ek uitreik vir armes of die Here laat ek Bybels koop of wanneer ek beweeg buitekant toe na ver plekke toe daar's 'n doel en 'n rede vir elke sent vir elke sent gaan daar natuurlik rekenskap geëis moet word en God se woord lees ons dat 'n man soos Judas lang vingers gehad het, die Here kon hom ook nie vertrou het met sy geld nie. Dit is 'n baie groot verantwoordelikheid om met God se geld te werk. Jy kan nie net maak daarmee wat jy wil nie. Vir elke sent sal rekenskap gegee word op die dag van oordeel. Ons lees, die Here wil ek moet dit vir julle lees. Johannes 12, Johannes 12 vers 4 tot 6. Hoor wat sê die woord? Hoor wat sê die woord hierson met Judas in sy lang vingers. Judas het skorie skarryd, een van die disippels, die een wat hom sou verraai, wat Jesus sou verraai sê toe, "Waarom is hierdie reukolie nie vir 300 silwer muntstukke verkoop en die geld vir die armes gegee nie?" Dit het hy gesê, nie omdat hy hom oor die armes bekommer het nie, maar omdat hy 'n dief was. Hy het hy het die beursie hard en van die bydraes het hy gevat baie baie belangrik. Toe sê Jesus laat sta, toe sê Jesus laat staan as hy moes dit hou vir hierdie dag om my te salf en die armes het julle tog altyd by julle. Okay, so dit, dit dit sê vir ons dat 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 maar maar laat Judas se die dief was en dis hy het die beursie by hom gehard en hy het van daai bydraes gevat baie baie belangrik. En die Here wil vandag vir jou sê as jy 'n beheerer van 'n kerk, 'n geestelike leier op 'n kerkraad, jy moet die Here kan deel maak van van die besluitneming van daai finansies. Dit is God se geld. Jy kan nie met daai geld maak net wat jy wil nie, want op 'n of ander dag, jy gaan verantwoordelikheid vat. Jy kan nie sommer besluit nou kry ek 20 of 40 of 50000 rand 'n maand salaris daar uit nie en ons kom nie by die job uit nie. Vertooi hy's baie arm is. Hy's baie mense wat die evangelie van God nie sien nie. Of jy gaan dag en nag oor seë wat jy mense daar gaan bedien in die Afrika lande, maar jou eie land val uitmekaar. Daar's met alles 'n doel in hierdie, met die Here natuurlik kan deel maak daarvan. Nou my liewe broers en susters, nou kom ons by die groot werk. Wat verwag God van ons as ons kyk na die ofvalligheid van die inge kerk die dwaase besluiting keuses wat daai mense gemaak word vir elke aksie is daar 'n reaksie hulle moet natuurlik verantwoordelikheid vat maar wat moet ons wat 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 verwag God van ons my liewe broers en susters ons moet bid vir mekaar dis wat die Here vandag vir elkeen van julle wil sê ons moet bid vir mekaar nie mekaar vervloek en slegs en ons rug op mekaar draai nie ons moet bid vir mekaar ons behoort tog saam almal saam deel van die een liggaam van Christus waarvan 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 praat en as heilige offer as jy opreg was die dag toe jy tot bekering kom het jy jouself as heilige offer vir God gegee Romeine 12 vers 1 tot 5 jy het in jouself gesterf Die woord sê as jy jouself nie kan verloën nie kan jy Jesus Christus nie volg nie. En die woord sê joukas as, as enigi veel belangriker as Jesus Christus kan jy hom nie volg nie. So Jesus moet aan alles eerste wees en as jy jouself verloën het, dan gaan dit nie meer oor jou nie. Dit gaan alles oor die Here. Jy't gisterf hier die Heilige Gees van God ontvang en jy's deel van die een liggaam van Christus. So baie baie belangrik dat jy sal besef en weet dit gaan alles oor die Here. Dit gaan nie meer oor jouself nie. By Bybelag jy opreg was tydens jou bekeering toe toe jy die Here weet tot tot die Here toe jy tot bekeering kom, sy weet wat die Here van jou verwag. Ons krag lê in gebed. As jy as jy dan sonder sonde is, gooi dan die eerste klip. Verstaan jy, ons is maklik om vingers te wys en nou die ingekerkte looi en af te breek en te beskinder en sleg te sê. Maar weet jy wat, as jy dan sonde sones gooi die eerste klip. Dis wat die Here op my hart druk. Onthou die oordeelstraffe vergelding kom God toe. Dit kom nie jou toe nie, kom hy my toe nie, kom hy Satan toe nie. Kom geen ander mens toe nie. Die oordeelstraffe vergelding kom God toe. Dis wat die Here ons leer. As jy dan omdraai en jy praat dis respektvol teenoor God se gesaag, dan wil ek vandag weer sê daar's 'n skrif in die Woord Deuteronomium 17 vers 12 wat Die Here vir ons leer dat as jy 'n dienaar van God te gesaafde van God beskinder het of sleg behandeld of hom met minagte behandel was en twee of drie getuies het dit uh, natuurig gestaaf en bevestig was jy doodgemaak vir daai sonde en ek wil vandag vir jou sê as jy disrespekvol optree teen enige gesaafde kind van God maak jy geeslike deede vir Satan oop om jou natuurlik aan te val en dadelik daal jy op die vlak waar Satan jou wil lê en ek wil vandag vir jou sê baie geeslike leiers is wel gesaafdes van God maar deur onkunde en gebrek aan kind, en as dit die satan hulle tot te val gebring en die oordeelsstraffe vergelding kom die Here toe en weet jy wat as jy op 'n pad plek kom wat jy verkeerde keuses maak en foute gemaak het wil jy nie hê mense moet die rug op jou dra nie jy wil nie hê mense moet jou sleg sê vervloek of beskind en jy wil jy wil gehelp word jy wil ondersteuning hê en dis hoekom dit begin natuurlik totaal en al by gebed ek wil vandag vir julle sê hulle word blind en doof gemaak vir die ware evangelie van God en natuurlik jy kan sien die die keuses en besluite van die synodes uh, wat gemaak het daai dwaas e verkeer is en besit jy weet as een blinde ander blinde lei dan val al twee in die sloot dit is wat die woord van god ons leer hierdie is vir my 'n baie baie groot aanslag van die anti-kris op die christen geloof deur er afgunse verdeeldheid probeer satan verwarring saai die plan van satan om die kerk te verwoes te, dit is 'n plan van satan om die kerk te verwoes te verswak en natuurlik verdeeldheid te bring tussen die kerk ons moet onthou luister mooi as jy deel vorm van die een ligga van Christus 1 korinteërs 12 vers 12 tot 31 jy besef en weet die hand kan nie die voet verwerp nie of die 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 mond die tong nie of nie die oor nie verstaan jy, ons is deel van die een liggaam van Christus en daar's 'n kragtige skrif in 1 Korintiërs 12:26 waar die Here sê as een dit ly ly almal saam en dis die waarheid daar waar Die enigste kerkfout te maak, daar waar duisende geestelike leiers en lidmate uh, uh lay op die oomblik deur swak keuses en besluite van topbestuur, daar moet ons kan samehande vat en bid en die woord van wysheid na hulle toe bring en as hulle nie wil luister nie, dan doen ons wat die Bybel vir ons sê as hulle nog steeds nie wil luister nie, dan behandel ons as heidene. Hulle sal wel op die harde manier leer wat God se seën en vrug sal nooit in en elk geval daaroor wees nie nooit. Op die ander vyf dag gaan hulle verantwoordelik doen vir hulle keuses en besluite. Ek wil vandag vir jou sê, as jy die forum van duisende mense wat dat dadelik uitgegaan het in en die NG Kerk slag gepraat het. Biskinder het daai hulle, hulle geeslike leier vervloek het en alles Christelik afgebreek het. Wil ek vandag vir julle sê gaan bely jou uitsprake. Spreuke 18:21 sê die Here dat lewe en dood tussen die mag van die tong. Jy het baie krag in jou tong gaan bely jou uitsprake. Matteus 12:36 en 37 sê die Here vir elke ligsinne woord sal jy moet rekenskap gee op die dag van oordeel deur jou eie woorde. Sal jy vrygespreek of 'n oordeel word baie baie belangrik. Die word sou enige sonde vergewe behalwe as jy die Heilige Gees gelaster het. So, dit is 'n antwoord wat Satan nie het nie. Dis die genade van God. Enige sonde vergewe behalwe as jy die Heilige Gees gelaster het. So as jy vandag instap en jy sê, "Here, ek is jammer, ek belei my sonde voor jou," jy gaan vir bevryding kom en suiwerheid en heiligheid. Satan het nie antwoord vir dit wat Jesus aan die kruis vir ons gedoen het. Hy het uitgeroep op die kruis dit is volbring en ons kan genade ontvang vir die sondes wat ons maak en die foute wat dinge wat ons sê en doen wat God teleurstel. Definitief, ons moet as 'n eenheid kan verenig in ons geloof. Dit is waar Die Here wil hê ons moet as 'n eenheid kan saam staan. Elke kerk in die hemel is daar nie AGES en 'n lewende woord en 'n vertaal my kind en 'n en eengike AGES en 'n lewende woord kerkie. Jy het of die Heilige Gees of jy het dit nie. Klaar. So die Here wil hê ons moet as 'n eenheid kan verenig uh, in die geloof. Dit is graag wat die Here wil hê en laat die Heilige Gees dan die praatwerk doen. Uh, nie jy nie, nie ek nie, maar die Heilige Gees die praatwerk doen. Baie baie belangrik. En dit is wat ek van daardie sê, hoekom is daar so baie kerke? Hoekom so verskillende leerstellings? Jy lê almal sien dit, hoeveel verskillende kerke, daar's hoeveel verskillende leerstellings. Elkeen het sy eie opinie en as hy nie saamstem, hy gaan maak 'n nuwe kerk op. Dit is juist die rede hoekom ons Christene so onderling verdeel tussen verstrooi is buite. Wat Paulus Paulus wat wat, wat, wat sê Paulus in God se woord? Ek lees vir julle in 1 Korintiërs 1:10 tot 17. Leihte nou die pragtige skrif in God se woord verdeeldheid in die gemeente. Ek doen 'n beroep op julle almal broers, luister almal, almal vandag na my wat wat Christene is, luister na die woord van God. Ek doen 'n beroep op julle almal broers in die naam van die Here Jesus Christus om om eensgesind te wees. Daar moet geen verdeeldheid onder julle wees nie. Julle moet een wees in dieselfde gesindheid en met dieselfde oortuiging. Ek seedit my broers omdat van kliewe se mense my vertel het dat daar oneenigheid onder julle is. daarmee bedoel ek dat een sê ek is vir Paulus en een ek is vir Apollos en een ek is vir Kefas en een ek is vir Christus. Is Christus dan 'n stukke verdeel? Is Paulus miskien vir julle gekruisig of is julle in die naam van Paulus gedoop? Ek dank God dat ek niemand van julle gedoop het behalwe Crispus en Gaius, a Gaius. Nee niemand kan dis sê dat jy in in my naam gedoop is nie nee ek het ook nog nie nog die gehuisinge van uh, Stefanus gedoop, maar verder weet ek nie of ek nog iemand gedoop het nie. Christus het my immers nie gestuur om te doop nie, maar om die evangelie te verkondig en dit nie met woorde van menslike wysheid nie, want dan sou die kruis van Christus sy krag verloor het. Ek hoef eers hierdie skrifwoorde te verduidelik nie. Die skrif is baie baie hard en duidelik. In my boetie en my, my sussie, ons sal moet terugdraai na die Here toe en luister wat die Here natuurlik vir ons sê. Dit is vir God ongelooflik belangrik. My lieve broeders en susters, dit is tyd om terug te draai na die Here toe. Dit uh, die mense luister na hulself na ander. Ons luister nie na die na na God nie. Ons luister nie na die Heilige Gees nie. Dat ek vandag vir sê dit is tyd om voet te was. Ons moet vandag nog die heilige die die inge kerk kan vergewe soos die woord sê. Die woord sê as ons ander mense kan vergewe, kan God ons nie vergewe nie. En ek wil bid dat ek graag vergewe word vir foute wat ek ook maak en almal maak foute. Die woord sê daar's net een wat goed is, dis die Vader wat in die hemel is en ons as Christene moet mekaar kan vergewe. Ons moet die inge kerk vergewe, maar ons moet ook bid dat die Here vir hulle wys uitsag gee hulle ontvangde sal maak hulle self sal oortuig om op te staan vir die waarheid. Die wêreld sê wie nie teen ons is nie, is vir ons. Jesus het self gesê wie nie aan my kant is nie, is teë my en wie nie saam met my die skape bymekaar maak nie, jaag hulle uit mekaar uit. Ons moet bid dat die Here die ingekerk ontvanklik sal maak en hulle self sal oortuig van die ware evangelie van God waarvan hulle afvallig geraak het. Mag die Here se perfekte wil geskied. Die woord sê as jy wil eerste staan in die koninkryk van God, moet jy bereid wees om ander te dien. Eh uh, nederigheid, sagmoedigheid, selfbeheersing, liefde, uh, respek, geduld, verdraagsaamheid, is alles deel van die vrugte van die Heilige Gees. Ons moet dit kan uitleef. Ons moet die lampe kan wees vir die wêreld, die lig uit ons lewe uit laat skyn. Ons moenie vir Satan gee wat hy wil hê nie. Hy wil, hy wil ons uitmekaar uitdrink. Dis wat hy wil lê want so bou hy sy koninkryk en word hy sterker in ons land. Die Woordspreekhart en duilik skrifte wat op my hart gelees is die wie ek kan ek nou vir julle lees en luister drink hy koppies koffie drink hy koppies tee luister wat die Here op my hart gedruk het ek is amper klaar OK die eerste skrif wat die Here vir my gegee het was Galasiërs 6 vers 1 tot 2 luister mooi na die skrif broers as iemand in die een of ander sonde val moet julle wat julle deur die gees laat lei dis die Heilige Gees sou iemand in gees van sagmoedigheid reghelp en pas op Jy kan self ook in versoeking kom. Dra mekaar se laste en gee op die manier uitvoering aan die wet van Christus. Hartenduelik. Verstaan jy? So as iemand terugval, het, moet ons daar wees vir mekaar. Baie baie hartenduelik. Nog 'n skrif, Jakobus 5 vers 19 en 20. My broers, as een van julle van die waarheid afdwaal en iemand sou hom terugbring, weet da weet dan Daai wat 'n sondaar van sy dwaalweg terugbring, hom uit die dood red en maak dat 'n menigte sondes vergewe word. My liewe boetie en sussie, harthartendelik en nog 'n skrif wat die Here vir my gegee het, Johannes 3 vers 36, luister mooi. Wie in die seun glo, het die ewige lewe, maar luister nou mooi, luister hierdie skrif wat nou kom. Wie egter aan die seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie. Maar die straf van God bly op hom. Baie baie hart en duielik. Baie baie hart en duielik. Galasiërs 5:13. Hoor hierdie woord wat die Here vir julle gee. Almal wat na my luister vandag. Galasiërs 5:13. Julle broers, julle is tot vryheid geroep. Dit kan susters ook wees. Julle broers, julle susters, julle is tot vryheid geroep. Moet net nie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om in sonde te doen nie, maar dien mekaar in liefde. Baie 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 belangrik. Dan kom ons by 'n kragtige skrif wat so baie deur die geestelike leiers gebruik word. Een van die mooiste skrifte in die woord van God, maar ons gaan bietjie verder lees. Johannes 3 vers 16 tot 21. Luister mooi, luister mooi wat hierdie woord sê. God het die wêreld so liefgehad dat hy sy enigste seun gestuur het sodat wie wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. He. God het nie sy seun na die wêreld toe gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. Wie in hom glo word nie veroordeel nie. Wie nie glo nie, is reeds veroordeel omdat hy nie in die eenigste seun van God glo nie. Alrite, luister nou baie baie mooi van hier af vers 19. En so kom die skeiding. Die lig het na die wêreld toe gekom en tog het die mense eider die duisternis as die lig liefgehad want hulle dade was sleg. So mense het die son nog steeds meer liefgehard as wat wat hulle Christus geharde. Daar baie mense het, het het die liefde vir die wêreld. Die liefde vir die wêreld is meer as vir Christus. Ry 3 vers 20. Elkeen wat kwaad doen hat immers die lig dit is want die sonde en jou wil nie naby die lig kom nie en kom nie na die lig toe nie sodat jy sy dade nie aan die kaak gestel moet word nie maar wie volg die waarheid handel kom na die lig toe sodat dit duidelik kan blyk dat sy dade in gehoorsaamheid aan God gedoen is vertooi as hy, as enige sonde tot die lig kom word hy van die duisternis tot die lig gebring word as as as, as enige sonde uh, belei word dan word van die duisternis tot die lig gebring baie baie belangrike baie baie kragtige skrif daai Dan nog 'n skrif wat die Here vir my gee het, Jakobus 1 vers 22 tot 25. Hoor hierdie kragtige skrif. Dis 'n pragtige skrif hierdie. Hoor hierdie skrif. Jakobus 1 vers 22 tot 25. Jy moet doen wat die woord sê en dit nie net aanhoor nie. Anders bedrieg jy jouself. Uh, uh, dan bedrieg jy jouself iemand wat altyd ne, uh, net na die woord aanhoor en nooit doen wat dit sê nie soos een wat na sy gesig in die spieël kyk hy bekyk homself gaan van die spieël af weg en vergeet dadelik hoe hy gelyk het maar iemand wat hom verdiep in die volmaakte wet wat 'n mens vrymaak en uh, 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 en hom daaraan hou en nie vergeet wat hy hoor nie maar dit doen hy sal gelukkig wees in wat hy doen Ja, yes, hierdie skrif is vir my een van die mooiste skrifte in die woord van God. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee is Lukas 6:46. My boetie en sussie, ek weet ek praat lank, maar hierdie skrifte is beskryklik vir die Here belang dat elkeen notasie daarvan sal neem en van neerskryf. Lukas 6:46 sê die Here, "Wat is sinnet dit dat julle my aanspreek met Here, Here en julle doen nie wat ek sê nie?" Hartendelik, jy moet kan doen wat die Here Jesus Christus vir jou sê. Jy moet sy woorde kan gehoorsaam. Nog 'n baie belangrike skrif, Jakobus 2 vir 14 tot 26 drink daai koppie koffie drink jy tee luister mooi wat die Here hier sê wat help dit my broers as iemand beweer dat hy glo maar sy dade bevestig dit nie kan so 'n geloof 'n mens red sê nou daar is 'n broer of 'n suster wat nie klere het nie en dag vir dag honger ly en sê nou een van julle sou vir hulle sê mag dit met julle goed gaan gaan trek hulle warm aan en eet genoeg maar jy gee nie vir hulle wat hulle nodig het om van te lewe nie wat help dit dan so gaan dit ook met die geloof as dit nie dade oor gaan nie is dit sonder meer dood maar iemand kan miskien sê die een het die geloof en die ander het die dade goed wys dan vir my jou geloof wat sonder dade is en ek sal vir jou geloof wys uit my dade glo jy dat daar net een god is dit is reg die bose geeste glo dit ook en hulle sidder van angs jou dwaas wil jy bewys hê dat geloof sonder dade nutteloos is Ons voorvader Abraham met sy seun Isaak op die altaar gelê, is dit nie op grond van wat hy gedoen het, dat God hom vrygespreek het nie. Jy sien dit dat sy geloof sy geloof met dade gepaard gegaan het in dat dit eerder die dade volkome geword het soos die skrif vervul wat sê Abraham het in God geglo en God het hom vrygespreek en hy het 'n vriend van God en hy is 'n vriend van God genoem jy sien dis dat 'n mens vrygespreek word op grond van sy dade nie net op grond van sy geloof nie is Rachel die prostituut nie ook vrygespreek op grond van wat sy gedoene toe sy die verkenners weggesteek en hulle met 'n ander pad laat omkom het nie 'n liggaam luister baie baie mooi wat die Here hier sê in sy woord 'n liggaam wat nie Osomaal nie is dood. So is die geloof wat nie tot dade kom nie, ook dood. En ons praat hier van goeie dade, goeie werke. God is heilig, ons moet ook heilig lewe. Baie baie belangrik. Dan dan wil ek regtig luister na die volgende waarskuwing. Die woord praat hart en duidelik, my liewe boetie en sussie, dit is die, vir die Here baie belangrik dat ek die skrifte, dit wat ek sê uit my mond uit vandag, bevestig met die woord. Dit is wat die Here van my verwag. 2 Petrus 2:20 tot 22. Luister na die woord van God. Mense wat van die besmettinge van die wêreld vrygekom het deurdat hulle ons Here Jesus Christus ons verlos ons Here ons verlosser Jesus Christus leer ken het en wat weer daarin vasgevang en daardeur oorweldig word. Dit is wanneer jy van die besmettinge van die wêreld, die sondes uh, verlossing bevry kom deur die bloed van die lam en dan val jy weer terug in daai sonde en daardeur oorweldig word is aan die einde slegter daaraan toe as aan die begin. Uh dit sou vir hulle beter gewees het as hulle die wil van God nie leer ken het nie, as dat hulle dit wel leer ken het en daarna afgewyk het van die heilige gebod wat aan hulle oorgedra is. Van hulle is die spreekwoorde waar 'n hond gaan terug na sy braagsel toe en 'n vark wat gewas is gaan rol weer in die modder. Die woord sê ook, uh as uh, as jy teruggaan sones kom die demoon terug en hy bring sewe slegter dan as jy op 'n ouene van die dag slegter daaraan toe as aan die begin. Verton jy, so as jy jou sonde belek hy moenie terugval aan hy son haar so kom hy demo terug en hy bring sewe slegter saam met hom baie baie belangrik dan Hebreërs 6 vers 4 tot 6 hoor wat sê die Here hierso baie baie belangrik wat 'n mense een keer deur God verlig is die hemelse gawe ontvang het en deel gekry het aan die Heilige Gees Die goeie woord van God leer kennet het en die kragte van die komsto, kom, toekomstige wêreld ondervind het. En dan nogtans afvallig geword het, is dit onmoontlik om hulle weer tot bekering te bring. En hulle self kruis hulle immer weer die seën van God te maak hulle in die openbaar tot 'n bespotting. My liewe boetie en sussie, hier gaan oor die skrif as jy tot bekering kom het, verlig is van die sondes in jou lewe, die Heilige Gees ontvang het, die toekomstige kragte uh, ontvang het, die Heilige Gees, die geestelike gawes ontvang het en dan weer teruggeval het in sonde is dit onmoontlik om jou weer tot bekering te bring jy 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 offer jy kruisig weer vir Jesus Christus en maak hom in die openbaar tot 'n bespotting en dan baie baie belangrik hoor hierdie skrif Hebreërs 10 vers 26 tot 31. Hoor baie baie mooi wat sê die Here hier. Hierdie gaan oor God se straf op settelike sondes. As jy weet om jou Sabbatdag te onheilige se son en God se oë en jy gaan doen dit. As jy weet om egbreuk te pleeg is 'n sonde en jy gaan doen dit. As jy weet oorspel is 'n sonde en jy gaan gaan doen dit. Verstaan jy as jy weet om moord te pleeg is 'n sonde en jy gaan doen dit of te verkrag. Hoor die woord van God. Luister, luister na die woord van God vandag wat die Here na jou toe bring. Wanneer ons opsetlik bly sondig, hier 10:26 tot 31 Wanneer ons opsetlik bly sonderdat ons die kennis van waarheid ontvang het, is daar geen offer meer wat ons sondes kan wegneem nie. Daar bly alleen 'n verskriklike verwagting oor van oordeel in 'n gloeiende vuur wat die teestanders van God sal verteer. As iemand die wet van Moses oortree en twee of drie getuies bevestig dit word hy nie begunstig nie. Hy word doodgemaak. Hoeveel swaarder straf dink julle sal hy kry wat die seën van God verag het, die bloed van die verbond waardeur hy geheilig is geminnag het? en die gees, dis die heilige gees van genade beledig het. Ons weet tog wie hy is wat gesê dit is my reg om te straf. Ek sal vergeld en verder die Here sal oor sy volk oordeel. Dit is verskriklik om in die hande van die lewende God te val. My liewe broer en suster, hierdie is 'n kritieke kritieke skrif vandag. Dit is maar net waarskiening wat die Here vir elkeen gee vandag mense weet ons kerke wil sondes goed praat en deur liefde en genade en mense regte alles onder die mat in veen ek dink hierdie skrifte praat vandag hart en duidelik ek hoef myself regtig nie verder te Verduidelik wat dit aanbetref. Dan Galasiërs 6:7 en 8. Luister hiersou, luister mooi. Moenie jouself mislei nie. God laat nie met hom sport nie. Wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes. Wie op die akker van sy sondige natuur saai, sal van die sondige natuur dote verderf oes. Maar wie op die akker van die Heilige Gees saai, sal van die Heilige Gees die ewige lewe oes. So, as jy in sonde wil bly lewe, sal jy kry wat die sonde bring en dit is natuurlik die dood. En as jy die Heilige Gees op die die gawes van die Gees as jy Die Gees se vrugte uitleef, sê hy, die vrug van die Heilige Gees ontvang en dit is natuurlik die ewige lewe, baie belangrik. God stuur niemand kom ons verstaan mekaar vandag baie mooi. God stuur niemand hel toe nie. Mense maak self die keuses om die hel toe te gaan. Mense sal nie gestraf word as hy of sy Luister mooi, mense sal nie gestraf word as hy of sy nie die waarheid gehoor het nie. Dit's baie belangrike skrif hierdie. Ek is amper klaar. Lukas 12:47 en 48. Luister na die woord van God. Jy sal nie gestraf word as jy nie die waarheid gehoor het nie. Baie baie belangrik. Lukas 12:47-48. Daar staan geskrywe: Die slaaf wat geweet het wat sy eienaar wil hê, maar wat nie gereed gemaak het of volgens die wil van sy eienaar gehandel het nie, sal 'n swaar straf kry. Maar hy wat nie geweet het nie en dinge gedoen het wat straf verdien, sal 'n ligte straf kry. Van elkeen aan wie baie gegee sal baie geëis word en van hom aan wie baie toevertrou is, sal meer gevra word. Hartendelik so vertaan God gaan jou nie met 'n stok slaan as jy nie die waarheid geken het nie. Dit is baie baie belangrik en dis hoekom dit belangrik is dat ons geestelike leiers reg sal vat en gehoorsaam sal wees en praat wat die Heilige Gees op ons harte lê. Hy God sal deel maak van die besluite wat ons maak. Elke geestelike leier gaan rekenskap gee vir elke skaap wat die Here op sy pad gestuur het. Die woord sê nie almal van ons moet leermeestervol wees nie, want ons gaan anders te beoordeel word. Baie baie belangrik. Jy gaan verantwoordelikheid, jy moet verantwoordelikheid kan vat vir jou uitsprake vir jou, dade van die manier hoe hy God se skape gelei het, gaan bekeer, erken bely en distansieer van ook die sondes in jou lewe. Nie almal wat sê Here, Here sê die woord sal in die koninkryk van God ingaan nie. Jy wil nie voor Jesus staan en hokol en jy wil hom ken, jy wil weet van hom, jy wil weet waar jy heen gaan. Baie belangrik, nie almal wat sê Here, Here sal in die koninkryk van God ingaan nie. Die ka word van die koningskheid deur die stem van God. Onthou Jesus het nie geleerd uit gehoor nie. Die Bybel aan luisterie, so, dit is baie belangrike skrifte hierdie. Baie mense sê vir my, jy't nie gaan teoloog swat nie. So jy kan nie saampraat nie, jy's nie gekwalifiseer nie en weet jy wat nee, in uh, op so 'n manier wil hulle jou penaliseer. Maar hier staan die skrifte, luister mooi. Onthou Jesus het nie geleerdheid gehard nie. Petrus, Johannes het ook nie geleerdheid gehard nie. Daar staan geskryf, hierdie skrifte is vir God baie belangrik dat ek dit vir julle lees. Luister na die woord van God. Die eerste skrifgie wat die Here gee is Johannes 7:15, Johannes 7:15. Hier praat die Jode van Jesus. Johannes 7:15. Die Jode was verbaas en het gesê: "Waar kom hy aan hierdie geleerdheid? Hy hy het dan geen opleiding gehad nie." So dis hart en duidelik dat die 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 Jode het geweet Jesus het geen opleiding gehad nie. Dit self het gegeld vir vir Petrus en Johannes wat ook nie geleerdheid gehad het nie. Die Handelinge 4 is die skrif. Luister mooi. Handelinge 4:13. Hoor wat sê die woord hierso. Die Joodse Raad was verbaas toe hulle Petrus en Johannes se vrymoedigheid sien, want die Raad het geweet dit is maar net ongeleerde en eenvoudige mense. Die Raadlede het hulle ook herken as volgelinge van Jesus. So dis aardenduielik dat Jesus en en Johannes en en Petrus hulle wysheid van die van die van die Here af ontvang van die Heilige Gees en daar's 'n groot verskil tussen wêreldse wysheid en hemelse wysheid baie baie groot. Hy hemelse wysheid ontvang jy net met die Gees van God. Jy ontvang dit van die Here af soos die woord vir ons leer in 1 Korinteërs 1:19 tot 1:21. Hoor hierdie woord, nee, jy kry jou hemelse wysheid net van die Here af. Daar staan tog geskrywe 1 Korinteërs 1:19. Daar staan tog geskrywe: "Die wysheid van die wyses het ek vernietig en die geleerdheid van die geleerdes sal ek tot niut maak." Waar is die hier van hierdie wêreld nou waar die skrifgeleerde waar die slim woordvoerder het God nie die, die wysheid van die wêreld tot ons in gemaak nie dit wat die bedoeling van God uh, in sy wysheid dat die wêreld nie deur geleerdheid tot kennis van God sou kom nie daarom het God in sy goedheid besluit om dit deur prediking wat vir die wêreld onsin is die te red wat glo jy sien my liewe boetie en sussie veral is daar 'n antwoord God gee vir ons riglyne en die woord wat baie baie belangrik is en ons moet gehoorsaam. Vir alles is daar 'n doel en 'n rede in die woord. My boetie en sussie, dit is baie baie belangrik dat ons al die woordleerders ook luister eerder na God. Moenie na mense luister nie. Die Bybel leer ons dit. Vra jy, na wie luister jy? Luister jy na jouself, luister jy na ander of luister jy na God? Nou hierdie volgende skrif, Handelinge 5:29 sê die Here, luister eerder na God, nie na mense nie. Luister na die woord van God. Luister wat sê hulle hierso? Handelinge 5 Handelinge 5:29 Petrus en die ander apostels het geantwoord: "Mens moet eerder aan God gehoorsaam wees as aan mense." Baie baie belang so Daar gee die apostels vir jou riglyne wat hy vir jou sê, wees eerder aan God gehoorsaam as aan mense. Dis baie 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 belangrik. Niemand kan preek as God hom nie gestuur het nie. Baie belang, hoeveel mense staan op die troonstoele van die kerke, staan daar voor dat God hulle nie eens geroep hy het, hulle het hulle self opgeroep en dit waar die groot probleme binne ons kerke hê lê. Romeine 10:14-15, hoor die woord van die Here vanoggend. Hoor daarse, so, hoor wat sê die Here? Maar hoe kan 'n mens hom aanroep as jy nie in hom glo nie? En hoe kan jy in hom glo as jy nie van hom gehoor het nie? En hoe kan jy van hom hoor sonder iemand wat preek, luister na die skrif? En hoe kan iemand preek as hy nie gestuur is nie? Daar staan ook geskrywe: "Hoe wonderlik klink die voetstappe van die wat die goeie boodskap bring. Jy sien my liewe broers en susters, die Bybel praat hardend uit jy kan nie kom preek as God jou nie gestuur het nie. En dis hoekom elke uh, uh, geestelike leier verantwoordelik is. Hy gaan verantwoordelikheid dra vir sy besluite wat hy uitoefen op 'n verdag of God hom geroep het of God hom nie geroep het nie. Nog 'n baie belangrike skrif, Johannes 3:27. Johannes het hulle geantwoord: "Niemand besit enige bevoegdheid om iets te doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie." So As God dit nie vir jou gegee het nie, as jy niks anders as 'n valse profeet nie. Niemand sal iets op hierdie aarde kan doen, goed en sleg, as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. En nog 'n skrif Johannes 19 uh, vers 11. Uh, dit is toe 'n uh, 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 Pilatus vir Jesus Uh, wat die, wat Pilatus vir Jesus sê maar hy die mag om hom te, te laat sterf of hom te laat lewe toe sê Jesus hierdie skrif hom luister mooi Johannes 19 vers 11 en Jesus antwoord hom ek sou geen gesag oor my gehad het as dit nie van bo aan u gegee was nie daarom het hy wat my aan u uitgelewer het groter skuld so, jy sien my liewe broers en susters niksal op hierdie aarde gebeur as dit nie God se wil is nie baie baie belangrike God besluit wat op hierdie aarde gebeur en hy roep jou op hy gee vir jou opdragte en as jy gehoorsaam is aan sy stem sal haar natuur baie vrug en seën wees op jou werk nog geskryf Johannes 9 Vers 31 luister na die kragtige skrif ek is amper klaar Johannes 9 vers 31 ons weet dat God nie na sondaars luister nie so God luister nie na sondaar nie maar as iemand volmondssag het en doen wat hy wil lê, luister God na hom. So God sal God luister nie na sondaars, God luister na regverdige. Jy sien die woord is so hard en duidelik wat God ons leer om gehoorsaam te wees. Alles by God gaan oor gehoorsaamheid en jy moet die Bybel in praktyk op jou lewe kan neersit. Baie baie belangrik. Ons moet ophou. Ek wil vandag vir julle sê ons sal moet ophou om kerk te speel. Die tyd van speel is verby. Dag en nag word 'n mens met prentjies en versietjies en videoetjies gebombardeer en ons Christene kom nie by die job uit nie. Ons moet ophou. Ons moet onthou ook, nee, ons moet regtig onthou dat Jesus het onbeperkte gawes van die Heilige Gees af ontvang. Ons moet dit onthou. Ons ons is deel van die een liggaam van Christus, maar Jesus wat die seun van die mense is, die Christus, hy het onbeperkte gawes van die Heilige Gees af ontvang. Baie belangrik Johannes 3:34-35 sê die woord vir ons. God God het hom immers gestuur en hy spreek die woorde van God want God gee hom sy gees dis die Heilige Gees sonder enige beperking die Vader het die seun lief en het alles Uh, uh, in sy hand gegee. Jy sien baie baie belangrik, Jesus het onbeperkte gawes ontvang en dis hoekom Jesus die mag gehad het om sondes te kan vergewe. Hy het die mag gehad om mense in die koninkryk van God in te nooi want hy was die Christus, die seun van God. Ons moet onthou elkeen vandag wat na my luister, ons kry ons opdragte van die Heilige Gees af. Uh, ons is God se instrument, instrument, nie God ons instrument nie. Ons kan nie net doen en sê wat ons wil nie. By die Here gaan alles oor gehoorsaamheid. Vir die Here is gehoorsaamheid belangriker as offers. Ons moet doen wat die Heilige Gees vir ons sê om te doen. Ons moet praat wat die Heilige Gees vir ons sê om te doen. As jy optree ons preek sonder dat die sonder dat die Here vir jou opdrag gegee het, is jy niks anders as 'n valse profeet nie. Bybel beloon die woord leer ons ook in Deuteronomium 18 vers 20 as jy in die naam van die Here gespreek het sonder dat God vir jou toestemming gegee het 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 hulle jou dood gegooi met klippe dit was 'n sonde wat tot die dood gelei het en dis hoekom dit so belangrik is dat jy jou opdragte van die Heilige Gees in jou hart sal ontvang en doen wat God natuurlik vir jou sal sê baie belangrik kom terug op God se vlak elke dag het het ieder en elk van ons 'n kans om vergewe te word en onder die heerskappy van ons koning en broer Jesus Christus te beweeg die bloed van die om is daar is daar genoeg daar vir ons om ons sondes te, te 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 belei en skoon gewas te word eh, eh, deur die bloed van die lam witer as sneeu deur die krag van die Heilige Gees ons moenie verder uitstel nie en ons moet ook die verder dobbel aan ons plek in die hemel nie. My liewe broers en susters, ek is klaar. En ek dink vandag uit die woorde dat ek vandag vir julle gewys waar baie baie foute gemaak word, waar baie baie dubbelsinnigheid is en waar baie baie Christene die pad verloor omdat hulle na hulself luister, na ander en nie na God nie. En selfs daardie waar hulle self opgeroep het as geestelike leiers, as leierskap van 'n kerk of van 'n instelling of 'n instansie, en God het hulle nooit opgeroep nie. Dis hoekom ons Christene sit waar ons sit en Satan lag ons uit vertaan jy hy kapitaliseer hy lag ons totaal en al uit terwyl ons kerkspie by die buite, nie kom by die job uit nie. Nie eh uh, die gawe wat die Here vir ons gegee het uitleef en doen wat die Here vir ons sê nie, is ons 'n bespotting vir ons geloof in ons God en ons is nie gehoorsaam nie. En so gebruik Satan klein kleinigheid, 'n halwe waarheid om om teendrif te bring tussen Christene mekaar uit mekaar uit te kan ruk. En vir God is die eenheid baie baie belangrik. Dat ons een gesind sal wees, dat sy eenheid sal saambeweeg. Wit brein en swart, almal wat in Jesus Christus glo, dat ons 'n een eenheid sal wees op poskree se saak die Heilige Gees tot die Heilige Gees sal roep hom sal aanroep om hierdie bose geeslike aanslag van Satan oor hierdie land oor hierdie wêreld oor elke siel wit brein swart man vrou en kind in hierdie land en hierdie wêreld dat die Here sal intree en in hierdie bose nie net sal verdryf nie maar totaal en al tot te valsa bring sal daar waar Satan mense misbruik as vestinge om al sy vuil werk te doen dat God die harte van klip uit mense se liggame uit sal ruk en vir hulle harte van vleis sal gee van om gee liefde vir mekaar verdraagsaam geduld met mekaar my lieve Broers en susters, dis baie baie belangrik. Ek het vandag met julle gedeel wat die Here op my hart gelê het en dit gaan oor respek. Ek weet my leerstellings is lank, maar op 'n of ander wyse dag vat ek verantwoordelikheid vir dit dat ek vandag vir julle leer die skrifte is hart en duidelik, God praat hart en duidelik. Hy's nie ons choppie en chommie nie. As jy wil hemel toe gaan, moet jy die Bybel kan gehoorsaam so, hart en duidelik. Ek het absoluut niks teen enige sonde hier buite nie. My kerk deur is oop vir enige sonde, maar as jy my kerk in kom, gaan ons die sondes herken, er, bely en daarvan distansie hier en deur die krag van die Heilige Gees gaan ons God vertrou volgens sy perfekte wil en tyd dat die grond goed voorberei sal word en dat jy van die duisternis tot die lig verlossing bevry sal word jou siel gees en vlees gereinig gesuiwer sal word deur die bloed van die lam en dat die krag van die Here Here hoor jou sal kom en dat die sonde dat jy verlossing vry word van die gevangennisskap van die bose gevangennisskap van Satan ons vyand tussen gees my liewe boetie en sussie en Daar waar daar hawe waar jy verkoonig word, dis dit ons werk om om wysheid met mekaar te kan deel. Dis my werk ook. Ek moet praat of mense luister of nie. Voel altyd welkom om my kontak te maak, in te loer en uh, jy het my naam, jy het my nommer, jy het my leerstelling en ek is uit om my hand is uitgereik om as Eendag gaan van Christus se hande te vat en die Here te vertrou dat die egte suiwer evangelie van Jesus Christus in elke kerk sal manifesteer. Dis nou die tyd om saam te staan. Dis nou die tyd om enige vorm van hoogmoedigheid af te breek. God haat hoogmoed. Spreuke sê, hy ha hy haat hoogmoedigheid. Dit is tyd om te besef, jy het jouself verloon, onthou jy? Alles gaan oor God en oor God alleen en sy koninkryk as jy wil hemel toe gaan. Leeste na die woord van God, gehoorsaam God se woord. Vrede word vir julle toegewens. Dankie vir die voëreg om hierdie wyse met julle te deel. Geseënde dag verder. Goeiemôre almal. Ek groet julle vanoggend weer in die kosbare naam van ons Here Jesus